Goeiemiddag en baie welkom by ons laaste van ons reeks streeksvergaderings, die virtuele vergadering. Vanmiddag saam met my hier in die ateljee is Dirk Strydom, Corneil Lou en Derek Matthews. Middag manne, baie dankie. Ja, so ons het 'n vol program vanmiddag. Ons wil gou net so 'n opening en 'n verwelkoming wat Derek vir ons gaan hanteer. En dan gaan ons bietjie praat oor die Graan SA se strategiese fokusareas. Kern terugvoer wat Corneil vir ons gaan behartig. Dan gaan ons 'n 5 minute vir almal 'n koffiebreek gee. En dan gaan Dirk met ons bespreek die lidmaatskap en heffings en betalings. En daarna, julle is welkom om derentyd vrae te vra deur te stuur en dan gaan ons 'n vrae en antwoord sessie hê. So daarmee gaan ek vir Derek vra om vir ons te open en die verwelkoming te doen. Dankie Derek. Baie dankie Pieter. Dit was vir my opvallend toe ons so deur die land gereis het en al die vergaderings bygewoon het. Byna al die openings het ons weer daarop gewys hoe ons op die Here moet vertrou. En dis waar ons krag vandaan kom. En dit was net vir my so eie aan die landbou, dat ons weet presies, jy weet, ons het nie beheer oor alles wat ons doen nie, en sonder om aan die Here vas te hou, en sonder om te vertrou, dat hy sal voorsien, jy weet, kan ons nie vorentoe gaan nie. So kom ons bid net saam en dan open ons vandag se vergadering. Our Lord and Heavenly Father, we just pray that you will bless this gathering today. Bless each and every one of us in studio today, as well as each and every one of us online. May we receive wisdom and guidance and understanding from you, Lord, that we may discuss the things that we need to and that we may do what is good and right. We pray that you will bless each and every one of our farmers out there, Lord, and that you will also bless our government. Will you inspire them to also do the right thing? Father, we just pray that you keep us all safe, keep us all healthy, and keep us all well. We ask this all in Jesus' name. Amen. Baie dankie Derek. Ja, ek dink dit was 'n ongelooflike voorreg. Ons het 33 streeksvergaderings gehad. Ek het self daarvan 30 kon bywoon en dit was eintlik 'n ongelooflike voorreg om deur die land te kon ry, te sien wat in die somergebied en ook hoe die wintergebied lyk en wat aangaan. Maar die grootste van dit alles was om met die produsente te kon praat. En presies wat jy gesê het, dis ongelooflik om te sien hoe positief die produsente is. Ten spyte van alles wat daar buite gaan, ek wil nie eers begin om iets te noem nie, is dit net ongelooflik hoe die manne positief is en bly fokus op hoe ons hier gaan deurkom en wat ons gaan doen en wat die planne is en die behoefte daarna om met mekaar te gesels. So, dit gaan goed met die landbou, dis goed om te sien die land gaan so, ons hoop in 'n klomp plekke vir weer 'n bietjie reën in die somersaai gebied, maar Derek, asseblief, geef ons 'n induiding. Nee, seker, boere, die groot, jy weet, Graan SA staan voor 'n nuwe seisoen. Ons het 'n nuwe aanslag. Ons het met hierdie streeksvergaderings besluit om dit eerder anders te doen as in die verlede, waar ons aanbiedings voorberei het en mense vir lang tyd besig gehou het ons eerder 'n gesprek uitgelok en wou ons graag met die boere praat en luister na wat hulle vir ons te sê het. En dit was my opvallend dat van Limpopo in die noorde tot onder in die Suid-Kaap, van daar in die weste tot in die ooste, was die antwoorde, was die uitdagings was dieselfde. Produsente deur die land vir ons gesê die grootste uitdaging wat hulle in die gesig staar is die insetkoste. En dan het hulle ook gesê die grootste bedreiging natuurlik is eiendomsreg. En sonder dat ons dit geweet het, was dit ons aanbieding. Ons aanbiedings was juist dan nou so. En is dit vir my goed dat ons vir 'n verandering weer die stem van die produsent gehoor het. Dit is vir my belangrik dat ons die eienaarskap van hierdie organisasie regtig vestig daar waar dit hoort, by die produsente wat heffings betaal, en ek glo ons kry dit reg. Ek dink produsente is besig om te besef wat die waarde van Graan SA is, wat die waarde is van die invloed wat Graan SA kan uitoefen op die terreine waar hy wel beweeg. En ons gaan alles in ons vermoë doen om die produsent se saak te dryf. Ek sê altyd Graan SA het net een rede tot bestaan en dit is om die volhoubare winsgewendheid van die graanprodusent te ondersteun en uit te bou. En Pieter, ja, ons gaan later vrae en antwoorde neem.
En ons sien uit na wat die produsente wat aanlyn is vandag ook vir ons wil sê en as hulle met ons wil gesels ook. Dankie So Derek. baie welkom aan almal wat deelneem vandag. Baie dankie. Ek dink die belangrike is juist daai fokus, om daai fokus te bevestig wat gaan oor die winsgewendheid van die graanprodusent, of dit 'n groot of 'n klein boer is, dis waaroor dit vir ons gaan. Ons fokus is daar en dan op volhoubaarheid. So eintlik alles wat Graan SA doen, gaan oor waarop moet ons fokus om die graanboer volhoubaar winsgewend te kan hou. En ek dink dis die kernwoorde. Vanoggend het ons 'n redaksievergadering gehad en van die beste syfers ooit op die elektroniese graanjoernaal op SA Grain Mag, 36,000 views gewees in die afgelope maand. En dit wys jou net die relevantie daarvan, die impak van die kunsmisprys wat ons gesien het, die kunsmisartikel deur jong van ons lede gelees, 5000 keer gelees, net daai enkele artikel hierdie afgelope maand. So dit bly ons fokus, hoe kan ons produsente help daai onafhanklike inligting verskaf om hulle fokus daar te hou en om die regte besluite te kan neem. So Peter, I think what's important, even for our developing farmers members, that the focus on profitability, on sustainable profitability, is actually even more important to them than what it is to a commercial farmer that has resources, can weather a storm for a longer period of time. But a developing farmer who is very resource poor, if he doesn't make a profit, he'll never be able to get onto his feet. So I think it's critically important that we all understand that why we're so focused on profitability, why it is so important that we can put that we can put the grain sector back into a profitable. We have huge challenges with the input-output ratios, and if there's no point in developing a new farmer into this industry if he can't enjoy the fruits of his labor within a good space of time. For sure, Derek, and to have that proudness, right? To have the pride of his own work, yeah. Yeah, so I think that the key thing is, I would like to share with you a few things on our daily table that we are confronted with, that we are working with, and that's specifically on the Agricultural Aggro Processing Master Plan, abbreviated as the AMP. So die landboumeestersplan is uiters belangrik, en ek dink ons het in die verlede gesien met die land se ekonomie, deur die verskillende fases wat ons gegaan het in die afgelope 25 jaar, dat daar keer op keer hernieuwde fokus is oor hoe gaan ons hierdie ekonomie groei? Hoe gaan ons die land uitbou? Want dis tog die enigste manier wat ons die welvaart in die ekonomie kan deel as ons die ekonomie groei. En ek dink ons is almal eens dit. En wat belangrik is, uit die nasionale ontwikkelingsplan wat die fokus op 2030 was, het daar 'n reeks van meestersplanne gekom. Ons het dit vooraf gegaan, het ons gesien, die suikermeesterplan en die hoendermeesterplan met 'n bepaalde klomp voordele wat gekom het. Maar so het ons in die afgelope 3 maande, sedert November laas jaar, was ons in 'n onderhandelingsproses met die landboumeestersplan. So die landboumeestersplan bestaan uit 8 verskillende clusters, waarvan een die graan is. En binne die graan, wat nou al die graan, oliesade, maar as ook katoen en suikerbone insluit, is die fokus daadwerklik op wat se spesifieke doelwitte moet ons hê? Wat se drywers moet daar wees? Wat het ons nodig binne in die landbou as jy die land as geheel beskou om hierdie graansektor beter te maak, meer effektief te maak en dan juis meer winsgewend te maak. En dit sluit alles in van infrastruktuur en wetgewing en hoe belyn ons die verskillende regeringsdepartemente met dit. So op die skerm daar wil ek gou vir julle wys en ons kan hierdie skyfies deel. Ek wil dit nie eers alles aflees nie, maar wat belangrik is daar, dit gaan spesifiek oor hierdie praktiese aksies van hervorming. Dit gaan oor werkskepping en hierdie substansiële groei wat ons nodig het. Transformasie en gelyke toegang tot hulpbronne. En dan spesifiek in die graanbedryf het ons ook gaan kyk, maar hoe maak ons dit waaroor ons nou gepraat het? Hoe gee ons nuwe toetreders toegang tot grond? Hoe gee ons hulle toegang tot 'n bedryf wat hulle kan winsgewend vooruit kan en kan bly investeer? En dan soos ek gesê, die beleining van die regeringsdepartemente, die doel daarvan en juis ook om die implementering van die meestersplan, soos ons weet in die verlede, wetgewings en planne is net so goed soos die implementering daarvan. En dis baie keer waar die pap op die grond val. En wat ons hier gesien het, is die privaat sektor, die bedryf, die industrie, die waardeketting het hand opgesteek en vat eienaarskap van die implementering van hierdie plan. En daarom het ons juis 'n graansektor, industrie, waardeketting roundtable gesprek, amper soos 'n raadsvergadering wat ons gaan op 'n gereelde basis gaan hou, grain industry value chain roundtable,
wat ons organiseer, met al die verskillende regeringsdepartemente, sowel as die individuele rolspelers in die waardeketting, wat op gereelde basis met mekaar gaan sit en die implementering veral van die meestersplan monitor. So daar is spesifieke doelwitte in plek, daar is spesifieke planne in plek waarna ons moet kyk hoe ons hierdie graanbedryf en dan die groter ekonomie gaan groei. En ons weet graan staan nie in isolasie nie. Ons weet hoe belangrike gedeelte die lewende hawe sektor vorm van die graanbedryf. So dis ook belangrik dat ons nie net beleiding tussen regeringsdepartemente het nie, maar ook die verskillende industrieë binne landbou en ook buite landbou het wanneer ons hiervan praat. En soos ek genoem het, Transnet is vir ons 'n baie belangrike gedeelte om 'n groter gedeelte van die graan weer op spore te kry. En net dit byvoorbeeld om die spoorweë meer effektief te kry en die silo-operateurs in 'n posisie te sit waar hulle meer van hulle uitlaai kapasiteit vinniger kan gebruik. En daai uitvoere is dit ons 'n vinnige berekening gedoen en daar's R150 op die geel mielieprys wat produsente kan kry as ons meer effektief is in terme van ons vervoer. So daar's 'n klomp goed wat ons vinnige wenne kan maak, maar wat ons daadwerklik nodig het en wat ons prakties moet gaan kyk, hoe kry ons dit reg en hoe kry ons dit gedoen. So belangrik daai gedeelte in rooi is die wesenlike gedeelte van die privaat sektor en die publieke sektor se vennootskappe, die sogenaamde triple P's. En ons het onlangs in die staatsrede gesien, die sona van 2 weke terug, sowel as die begrotingsrede wat ons hierdie week gesien het, die hernieude klem op hierdie privaat publieke vennootskappe, wat die regering besef wat nodig is vir ekonomiese groei. Wat ons nodig het om die ekonomie verder kan groei. So wat goed is van die meestersplan, hy's uiters goed geskryf. Ons vorige CEO Jannie de Villiers het baie tyd spandeer saam met die res van die industrie om seker te maak alles wat ons nodig het. So byvoorbeeld is daar kaaie in die Durbanse hawe wat dieper gemaak moet word. Is gespesifiseer watter diepte het ons nodig. Hoe bly ons dan nou globaal kompeterend? En dit sluit terugwaarts in die insetketting, maar ook voorwaarts in die uitsetketting, in die verwerkers en die afvoerders daarvan. Maar hoe verbeter ons dit? Wat is nodig om dit dinamies en groei, ekologies volhoubaar is baie belangrik, en dan een wat vir ons almal baie na in die hart lê en wat vir ons uiters belangrik is, en nie net vir die platteland nie net vir graanprodusente en hulle werkers nie, maar vir die hele publiek is veiligheid. Word in die meestersplan baie goed aangespreek, en ek dink wat ons sien, dis ongelooflik as jy so deur die land ry om te sien, en jy luister na die suksesverhale van die sekuriteitssisteme, die kameras wat die produsente opgesit het, en saam staan en werk daarmee. En ek dink dis voorbeelde van waar ons self eienaarskap vat en dit implementeer en doen. So dis vir ons baie belangrik, en ons is opgewonde, versigtig opgewonde oor hierdie meestersplan, en ons gaan die implementering daarvan nou monitor en verwag die groei. Dan het 'n volgende ding wat ek graag wil aanspreek, binne in die meestersplan word die sogenaamde blended financing scheme baie gebruik as die bron of die voertuig waar volgens finansiering gaan plaasvind. En net soos ons weer in die staatsrede en ook in die begroting gesien het, word daar telkens verwys na hierdie gemengde finansieringssisteem. So 'n gemengde finansieringssisteem is eintlik maar net soos die woord sê, 'n kombinasie van finansiering wat kom van die regering in die vorm van 'n skenking, maar ook dan 'n ander gedeelte wat van die privaat sektor afkom. So in wese wat 'n gemengde finansiering is, die begunstigdes daarvan vat die skenking en hulle kan dit basies sien as 'n deposito. En die hefboomverhouding wat jy daarmee dan kan gebruik, soos ons sê, jy kan dit dan leverage as jy na die bank toe gaan en jy vat jou voordeel wat jy daadwerklik daar kry van so 'n skenking en sit 'n lening daarby. So produsent gaan steeds moet werk, hy gaan steeds 'n projek suksesvol en winsgewend moet bestuur om die projek af te kan betaal, want hy het steeds verantwoordelik. Maar wat lekker is van die projek, en ek gaan net sommer oor na 'n volgende skyfie toe, wat belangrik is van hierdie blended financing, dit gaan spesifiek vir die aankoop van primêre landbougrond en agribesighede. Maar wat lekker is van die plan, hoe die blended finansiering geskryf is, dit gaan oor alle konsepte. Dit gaan oor verwerking wat jy kan bysit. So jy kan nuwe ontwikkelings daarmee doen, starts-up, greenfields en brownfields ontwikkelings soos hulle van praat. Maar ook kan jy kapitaaltoerusting finansier. Jy kan bedryfskapitaal daar meer finansier. So wat lekker is van hierdie, die opsies is legio wanneer jy daarna kyk. En dit is hoekom ons kyk na die plan. Die dokument is besig om te sirkuleer. Ons wag vir die finale goedkeuring en die implementering daarvan. Maar verdere gedeelte wat baie belangrik is, dis uit en uit 'n markgedrewe plan. Dit gaan via die kommersiële finansier, kommersiële banke. Die identifisering van die begunstigdes werk ook via die privaat sektor as daar 'n vennoot is. So dit is nie direk die regering wat die begunstigde identifiseer nie. En dan wat belangrik is, die grond word op die open mark verkoop.
So dis nie 'n privaat transaksie of 'n enkel transaksie tussen 'n regering en 'n privaat instansie nie. 'n Individu kan betrokke raak hierby. En ek dink die belangrike gedeelte is dat ons markwaarde van ons grond op die regte manier, volgens die mark, volgens die vrye mark bepaal word. En ek dink dit is mos nou die enigste manier wat ons vir die langtermyn kan weet die grondwaarde is op die regte ding met vraag en aanbod. So wat verder krities belangrik is binne die plan is die titelakte wat ook oorgedra word. So die titelakte staan as sekuriteit vir die plan en dis op grond waarvan jy verder geld leen op so 'n plan. En dan 'n belangrike gedeelte wat ek net wil afsluit hiermee met die blended financing wat ek produsente wil aanmoedig om na te gaan kyk is die sogenaamde gesamentlike onderneming of 'n joint venture in Engels wat nou bietjie anderste is as 'n vennootskap waar 'n vennootskap is jy gesamentlik en individueel aanspreeklik. Maar met 'n gesamentlike onderneming staan dit heeltemal apart van jou bestaande besigheid. En daar binne is daar geleentheid. En as mense gaan kyk daarna, dan verwag die blended financing skema laat jou blanke entrepreneur dan 'n aandeel van tussen 26 of 40% in so 'n gesamentlike onderneming het. En wat ons hier sê vanmiddag, dis 'n daadwerklike verandering as wat ons gesien het in die vorige 25 jaar. Die manier hoe grondhervorming plaasgevind het, die manier hoe ontwikkeling plaasgevind het. En ek dink hierdie bring vir ons ander geleenthede. So ons bring hierdie inligting terug na produsente toe. Ons dink dis die moeite werd en dis nodig dat ons daarna kyk en laat ons deelneem. Want Graan SA ondersteun grondhervorming. Ons ondersteun die regering, maar dit is vir ons belangrik ook dat ons die winsgewendheid kan bou. Ek dink dit kom terug na ons tema toe en ons titel daarvan. So ek dink ons kan later kan ons vrae vat. Ek weet nie die span daar is daar vrae op hierdie stadium. Julle is welkom om julle vrae in te stuur en of ook jou hand op te lig. Jy kan lewendig vrae aanlyn, maar ja, ons sal dit graag interaktief wil hou. Baie dankie. So Peter, what I'm hearing from you, the actual process, the AMP process, was the first example of a public-private partnership, where private sector has actually reached out to government and said, let's make a plan, let's set up a plan that we can make this thing work in the future, and that's exciting. The blended finance model creates an opportunity where individuals can set up the public-private partnerships, and we actually have hope that we can effect sustainable land reform in the country by this. So we have a right in Grain SA. We are correct to be optimistically excited about it. Sure, Derek, and it's an inclusive plan, right? The whole industry, the value chain, and all government spheres were involved in that, labor including that. So there's still a few things that we need to finalize, that we need to negotiate, and before we can start with the implementation. But the key thing that you are touching there is that we need to focus on the implementation. And that what the private sector is really coming up and stepping in and saying, we will take ownership of this together with government, and that's why that roundtable discussion is so important in each different sector. Fantastic, yeah. Ja, so ek dink dis die einde van my gedeelte. As ons dan oorgaan, Corneille, baie dankie. As jy vir ons kyk na die kernaktiwiteite. Dankie Pieter. Ek dink voor ek met skyfies begin, ons het die strategie gehad by hierdie jaar se streeksvergadering, soos Derek gesê het, om te kom luister. Ons het weggedoen met death by PowerPoint om vir 2 ure te praat en dan vinnig vrae en antwoord sessie te hê. So ek het regtig net 'n paar skyfies wat kernsake is waarmee Graan SA ons besig gehou het die afgelope ruk. Dis nie naaste by alles waarmee ons besig is nie, so moet asseblief nie dit verkeerd verstaan nie, maar ek dink tydens die streeksvergaderings en die interaktiewe sessies het ons gesien, dit het tog gesprek ontlok en baie goeie interaktiewe gesprekke wat plaasgevind het. So ek dink die eerste ene wat ek wil noem, en dit kom nou al so 2 jaar tydperk, ons het by die vorige ronde streeksvergaderings verlede jaar, wat ons net virtueel kon hou, het ons in detail deur die mieliegradering, regulasie, veranderinge en voorstelle gegaan, en ek dink ons kan rapporteer dat ons baie goeie vordering gemaak het met die konsep en die voorstel wat alreeds by die Departement van Landbou ingedien is. Ek het daar 'n pyltjie bygesit net om 'n voordeel uit te lig, en dit gaan oor die verkleurde pitte
die waterbeskadigde putte, die tipiese wit mielie wat daai vlekkie op het wat gewoonlik afgegradeer word en ons is deur 'n proses waar die SAGL ondersoek ingestel het of die nutriëntwaarde van mielies regtig verskil wat 'n vlekkie op het of wat verkleur is. En met die navorsing kon ons bewys dat daar nie 'n wesenlike verskil is in die kwaliteit nie en kon ons die res van die bedryf oortuig dat ons waterbeskadigde putte en verkleurde putte uit die gradering regulasie as 'n defektiewe put kan uitskryf. So dit is nou maar net een van die groot voordele dink ek wat vir ons produsente onderhandel is omdat ons wetenskaplik kon bewys dat daar nie 'n kwaliteitsverskil is nie. Maar ek dink in ons produsente se gatsakke waarvan oom Derrick gepraat het wat ons werk as Graan SA is, dink ek kan dit in die toekoms 'n groot verskil maak. So net die proses, die graderingsregulasie is ingedien by die Departement van Landbou vir verandering. Dis 'n konsensusbesluit deur die bedryf. Ons wag nou vir die departement om dit basies uit te stuur vir kommentaar. Dan is daar seker 'n aantal dae se kommentaar wat toegelaat word. Natuurlik binne in die bedryf verwag ons nie negativiteit daaroor nie omdat ons reeds konsensus het en daarna moet dit na die Wêreldhandelsorganisasie toegestuur word vir finale goedkeuring en dan kan dit afgekondig word. Maar wat ek dink belangrik is ons begin al amper in die nuwe bemarkingsseisoen inbeweeg en het ons al reeds met bedryfsrolspelers getoets dat ons dalk 'n tydelike dispensasie kan kry om reeds die graderingsregulasie veranderinge vir die nuwe seisoen te implementeer. Ja, dis fantasties, Corné. So, as ek dan na die volgende ene toe kan gaan is Leaf Services. Vir die van julle wat nog nie van hulle gehoor het nie, dit is 'n instelling wat 'n signee is die Engelse woord van die Departement van Landbou. Dit kom uit die produkstandaarde wetgewing uit waar daar toegelaat word dat daar 'n signees kan wees om sekere werk vir die departement te doen en dit gaan oor basies om gradering te doen. En hierdie wet kom nou al van 1990 af. En ek dink die intensie van die wet was ek dink op daardie stadium seker suiwer gewees. Maar met die ontwikkeling van die een kanaal bemarkingstelsel tot in die vrye markstelsel dink ek het dit bietjie verander. En die intensie van die wet was dan om 'n liggaam daar te skep om gradering te gaan audit of basies eintlik oor te doen. Dit is eintlik die intensie van die wet en wat toe nou gebeur het is hulle het eers van 2016 af probeer instel en van die get-go af kon die bedryf nie eintlik verstaan waar kom die voorstel vandaan nie, hoekom sou daar nou ewe skielik hergradeer moes geword het terwyl dit 'n baie goeie stelsel is wat deur die vrye mark opgeneem is sedert die regulering. So sedert 2016 kon ons vir Leaf weghou. Hulle het al meer aggressief probeer inkom. Februarie 2021 het hulle met 'n voorstel op die tafel gekom wat gepubliseer is in die Staatskoerant waar hulle dan R4 'n ton by elke produsent en reg deur die waardeketting vir verskillende bedrae wou gehef het om dan die hergradering te doen. En dit sou 'n geweldige koste vir die bedryf gehad het, R200 miljoen in totaliteit, so R65 miljoen per jaar vir produsente alleenlik en dit sou 'n geweldige koste vir duplisering gewees het. As dit iets was wat regtig waarde toevoeg,
dink ek sou ons dit kon ondersteun, maar dit is regtig bloot net duplisering. Corneille, as ek mag vra, ons het 'n goeie stelsel wat werk in plek en hier was 'n aanstelling gewees van leave om eintlik te dupliseer en dit is die groot rede. Verstaan ek jou reg? Presies dit. Ek dink die natuurlike beweeg van die een kanaal na die vrye mark het die wet daai tyd dalk nie antisipeer nie. Die gradering is regtig dis 'n kwaliteitsparameter op sigwaarde. Dis nie iets wat jy gaan toets wat die voedselveiligheid beïnvloed nie. So dit is basies 'n kontraktuele verbinding tussen 'n koper en 'n verkoper. En ek dink waar daar wel 'n rol te speel kon gewees het is as daar dispute is byvoorbeeld. Of as daar invoere inkom wat spotchecks opgedoen kan word. Maar ek dink tans het die vrye mark dit baie goed opgetel en dit sou bloot net 'n duplikasie gewees het. Toe het ons appel aangeteken as bedryf, ons was 'n klomp rolspelers wat georganiseer het, Graan SA saam met die Melenaarskamer, die bakkers, die traders se Kouta, Afma en ook PepsiCo het same 'n groepering gevorm en ons het appel aangeteken teen die intensie van Leave Services. Gedurende Mei het hulle weer hulle voorstel gewysig. Hulle het die R4 per ton afgebring na R1.90 per ton en dit sou weer eens R31 miljoen per jaar vir graanprodusente beteken het en weer eens dit sou net 'n duplikasie gewees het. Ons het dieselfde gedoen, ons het geappeleer. Hulle het toe nou Junie nog 'n poging aangewend. Hulle het daai R1.90 afgebring na R1.80 toe en weer eens het ons geappeleer. Op daardie stadium was dit hulle finale voorstel en dit sou op 12 Junie sou dit geïmplementeer geword het. Toe moes ons nou besluit, gaan ons dadelik 'n interdik bekom om hulle te stop. Maar toe het ons binne die administratiewe reëls is daar 'n appelproses wat ons kan volg onder die IPS wet en ons het toe geappeleer in die interne proses wat daar beskikbaar was. Die appelproses het sy gegaan en gelukkig begin Desember het die appelraad ten gunste van die applikante besluit en is Leave eers weggewys en gelukkig kon ons hulle tot op hierdie stadium weghou. Ja, Corneille, jy was persoonlik daarbey betrokke en ek dink van my kant af baie dankie. Dankie wat jy gedoen het namens Graan SA vir die kommersiële produsent en vir elke produsent in hierdie land. Dankie. So ek dink ek het nou meeste van hierdie genoem. Ek dink dit wat nou vir ons voorlê, ons het reeds gesien die oomblik toe die besluit van die appelraad uitkom, het die departement onmiddellik weer 'n standaard op SOP, dis 'n Standard Operating Procedure opgestel vir assignees. Weer uitgestuur vir die bedryf, so dit voel of die proses van konsultasie wat daai tyd in 2016 begin het, nou net weer van voor af herhaal word. Die departement het nou al reeds dit uitgestuur, ons het al reeds vir die departement gesê, ons kan nie direk kommentaar lewer op die SOP nie, ons sal graag eerder met die departement self eers in gesprek wil tree oor die beginsel van 'n assignee en wat ons sien 'n assignee, waar dit kan toevoeg in die bedryf en waar nie. So die proses het nou weer van vooraf begin, ons sal weer eens in die voorste linies wees om te sorg dat daar nie duplisering is nie. Waar daar waarde toegevoeg kan word, by all means, maar ons het nie vet in ons bedryf om duplisering te bekostig. Ja, Corneille, ek dink hierdie is net weer eens 'n voorbeeld van hoekom dit nodig is om daai uniforme spreekbuis te hê as 'n graanprodusent, want
Jy sal nie eers hiervan weet tot dit geïmplementeer is as julle nie die werk daar doen nie. Dankie. Presies. Dankie Pieter. Ja, so die volgende gedeelte is op my tafel. En dis rondom die differentiaalsisteem. Nou, dis 'n debat wat nou al vir baie jare op Graan SA se agendas is. En iets wat ons vir lang jare probeer om vordering te maak in 'n beter sisteem te skep. So ons het begin by Graan SA om te gaan kyk en te sê, ons het altyd so maaggevoel gehad waar vind die verwerking in die land plaas. En ons het geweet die verwerking het so 'n bietjie geskuif. So ons het toe deur middel van SAGIS het ons toe die verwerkingssyfers gekry vir publikasie. Dit was deur 'n proses waar dit deur die mededingendheidskommissie moes gaan. En dit het begin vir ons om te help om te begin debatte te voer om te sê, alright, waar kan ons begin gesels in term van is Randfontein nog die geskikte punt? Kan ons nie begin anders te kyk rondom die differentiaal, al sulke tipe van goed. En sodoende het ek en Johan Strauss van die Universiteit van die Vrystaat het hy my enige kontak en soos ons altyd weet, daar's altyd 'n debat oor waar is die uitvoerpariteit nou? Is hy nou Durban, is hy nou Bethlehem, is hy Randfontein? En ons weet, dit hang af hoe diep ons in uitvoere is wat bepaal eintlik waar hy lê. Maar hy het toe met die gedagte gekom om te sê, maar kom ons kyk of ons nie die uitvoerpariteitsprys per silo kan bepaal nie. En na so 'n paar dae van gesprekke, toe ek en hy het mekaar gekyk en gesê, "Jesus, maar hier's dalk 'n ding vir 'n differentiaalsisteem. Ons is eintlik nou besig om 'n nuwe plan eintlik vir 'n differentiaal op te sit, want dis tog wat 'n differentiaal doen, hy bepaal 'n waarde in 'n sekere streek." Nou ek moet sê, ons het 'n deel van die Kaapse plan wat ons by die Kaapse streeksvergaderings ook was, het ons gepraat oor die differentiaalsisteem en het ons vir Johan daar gehad ook en toe het hulle gesê, "Jesus, ons moet eintlik wegdoen van die woord differentiaal. Dit moet iets soos afslag of so iets wees, maar dit moet nie meer differentiaal genoem word nie." Maar vir die doeleindes van vandag gaan ek differentiaal praat, laat almal weet wat ons bedoel. En Johan het toe nou begin en hy het sy PhD begin doen op dit en einde laas jaar het Johan sy PhD voltooi en hy het sy PhD gekry. So hy is nou Dr. Johan Strauss van hier af. Maar toe Johan nou sy resultate begin kry het ons begin om met die JSE te gesels en vir die JSE te vra om te kyk na die resultate om te sê, is dit nie moontlik iets wat ons kan gebruik nie. So hier by die derde werkswinkel toe sê die JSE, dit is dalk iets wat ons kan gebruik. En toe het hulle ons gevra, maar kan ons dit nie op sojabone gaan doen nie? Nou Johan het dit op mielies gedoen en mielies is 'n baie meer komplekse mark as die sojaboonmark vir die rede dat die verwerking al oral geskuif het en produksie redelik reg oor die land plaasvind. Waar sojabone is so 'n bietjie meer gesentraliseerde mark op die stadium met 'n wye uitbreiding van produksie om dit. So ons het toe dit gaan doen, Johan het dit gaan deurhardloop en ons het toe nou weer 2 werkwinkels vir die JSE voorgelê om te wys wat die resultate wys. En die JSE het gevoel, alright, dit is nou iets wat hulle na hulle advieskomitee toe kan vat vir oorweging om te kyk wat doen ons met dit in die toekoms. So doende is dit toe na die advieskomitee toe gevat en die advieskomitee het gevoel, hierdie is regtig iets wat deur 'n tegniese komitee moet ondersoek word. Dit kan nie net lukraak bespreek word nie. En hulle het toe deur 'n proses gegaan waar hulle kriteria uitgesit het en gesê het, jy kan iemand nomineer om op die tegniese komitee te dien, maar dit moet iemand wees wat aan sekere stel kriteria's voldoen. So dit moet regtig iemand wees met goeie ondervinding, wat weet hoe die mark werk, en wat al die regte kriteria's in plek het. Ek wil amper sê die regte CV het om 'n tegniese oordeel oor die te kan doen. En sodoende het hulle toe nou die komitee aangestel om te sê, gaan kyk na die voorstel, gaan kyk is dit iets werkbaar vir die sisteme, en die besluit was ook, as dit iets is wat werkbaar is, laat ons dit dan eers op sojabone toets, en kyk hoe werk dit op sojabone, en as dit dan werk op sojabone, laat ons dit dan kan uitrol na die ander gewasse toe. So die tegniese komitee is tans in wording, hulle is besig om te kyk na die goed, en die mikpunt wat ons hoor is, laat ons hier teen rondom Junie, wil hulle 'n besluit maak om te sê, is die 'n werkbare sisteem of nie. En Graan SA is natuurlik verteenwoordig op die komitee. Ons het seker gemaak dat ons die nodige kundiges het wat ons siening en ons visie oor die ook behartig is op die komitee in term van dit. Nou, ons het vir Johan spesifiek in die Kaap ook gehad, so Johan het self vir die produsente die sisteem daar gaan verduidelik, so ons het regtig 'n dedicated deel daar gehad wat hy vir ons gedoen het. Maar as ek net vinnig vir die produsente 'n idee kan gee
oor wat dit behels en dit is nou dalk 'n kleiner grafiek op die skerm met die virtuele basis, maar basies as mens gaan kyk, is daar 'n groen kolom met iets wat lyk soos 'n fabriek binne in hom, en dis basies waar al die perse in die land is. En dan sal hy ook kyk as mens na daai heel boonsteen kyk wat so groot swart sirkel om hom het. Daai pers sal waarskynlik as dit net die pers alleenlik was, sou hy uit daai area uit aangekoop het om te voldoen aan sy behoeftes. Maar as mens net so 'n bietjie laer gaan waar daar meer 'n konsentrasie van perse is, dan kan 'n ou sien baie van hierdie sirkels begin nou in kompetisie met mekaar raak. So dit beteken hulle begin almal in dieselfde sirkel aankoop. En wat dit outomaties vir mense sê is dat hulle outomaties verder uit daai sirkel uit moet ry om hulle aankope te kry om aan hulle behoeftes te voldoen. Nou wat Johan basies gaan doen het is, hy het met 'n gewone wiskundige model, dis nie 'n nuwe model nie, dit is, ons noem dit in landbouekonomie terme lineêre programmering, en basies wat dit is, het Johan gegaan en gesê, gegeewe vraag en aanbod in elke silo se area, en die afstande van die verwerkingspunte af, het hy dan basies gaan bepaal, wat is die werklike roete en die werklike vloei van graan, om ewe kansig oor die land te kan wees. So met ander woorde, hy basies gaan sê, hoe moet graan vloei om optimaal te vloei, en wat moet die prys wees om daai vloei te fasiliteer, en seker te maak dit vind plaas. En het hy basies, as ons nou die Engelse woord kan gebruik, price indifference geskep, deur die wiskundige modellering te doen. Nou as ek dit in vinnige plein terme kan verduidelik wat het gebeur en wat wys dit mooi uit, en dis hoekom die sojaboon model so mooi werk, want hy wys mooi die werking van die model. Is as mense in die middel gaan kyk, is daar sulke oranje kolletjies. Die oranje kolle is wat ons noem nulpunte, en soortgelyk sal jy sien, dit is ook naby aan die verwerkingspunte. So wat dit beteken is, daai silo's is so naby aan 'n verwerkingspunt, dat hy nie afslagte nodig vir daai graan om te vloei na die verwerkingspunt nie. Dit sal natuurlik na daai verwerkingspunt toe vloei. En dan sal jy sien, daar is sulke blou kolle. Die blou kolle sal jy sien is 'n diferensiaal van kleiner as R50. So basies wat die model sê, daai tipies moet daai silo's 'n diferensiaal van kleiner as R50 hê vir die graan om effektief te vloei. Dan kan mens sien is daar groen sterre, die groen sterre is tussen 50 en 100, swart sterre tussen 100 en 150, en die perssterre is dan nou meer en groter as 150. Maar as mens nou net na hierdie prentjie en as 'n breër geheel net as 'n prentjie gaan kyk, dan kan mens sien hoe verder weg jy van die mark af is, hoe groter is jou diferensiaal. En dit het outomaties klaar logies sin gemaak in enige markomgewing waar hoe verder jy weg is van die mark, hoe laer is jou prys, en hoe nader jy aan die mark is, hoe hoër is jou prys. En wat ons gedoen het is, ons het regtig klomp toetse op die model gedoen, ons het klomp goed gedoen om die model te verifieer, en een van dit is om te gaan kyk, maar die silo's wat nou tipies die perskolle sou gewees het ons gaan kyk en gesê, maar alright, as mens gaan kyk na die stelsel wat ons in plek gehad het, waar het ons baie redeliveries of herlewerings gehad, dan sal mens sien, dit is tipies dieselfde tipiese silo's wat daai klomp herlewerings het. So dit maak absoluut logies sin in term van die vloei van dit. Nou wat lekker is van die model is, dis ook 'n dinamiese model. So wat dit beteken is daar enige verandering in markneiging is, en ek sê dit mooi in term van markneiging is, dat oor tyd die mark 'n nuwe struktuur vorm, dan neem die model dit outomaties in ag, want enige afleweringspunt en enige leweringspunt het 'n effek op mekaar. So as ons 'n voorbeeld kan gebruik, ons weet sojabone begin ons al hoe meer produseer, daar's goeie vooruitsigte van sojabone, so ons gaan op 'n stadium moet begin sojabone uitvoer. En as daar nou 'n uitvoermark vir sojabone is, dan gaan Durban tipies as 'n vraagtrek begin wees. En dit beteken, dit gaan die ooste van die land se silo's outomaties affekteer in term van die diferensiale wat bereken word. Nou dit beteken, daai silo's se diferensiale sal begin laer wees om die graanvloei dan te fasiliteer van daai areas. Dieselfde is, en ek dink dis 'n debat wat al lank in sojabone is, as daar 'n verwerkingsaanleg in die weste opkom, dan beteken dit is 'n verwerkingsgebied wat nader aan 'n produksiearea is, en sodra dit gebeur, dan kan 'n ou sien maar outomaties begin die diferensiale dan vir daai areas outomaties afwaarts gaan. En die model bereken al die goed in equilibrium. So hy gaan kyk die hele tyd watter een 'n invloed op mekaar,
en dan gaan bepaal hy die pryse wat 'n regverdige prys is in term van die werklike vloei en die werklike data waarmee ons sit. So ons voel regtig dis 'n regverdige model en as mens mooi gaan kyk, al wat die verskil is wat hy gaan doen is in plaas van om een verwysingspunt as randfontein te gebruik, gebruik hy nou net al die verwerkingspunte as 'n verwysingspunt om ons pryse te bepaal. So Dirk, so 'n dinamiese model wat in ewewig is, beteken dit as daar vir 'n tydelike rede 'n toegangsroete, 'n pad sê net maar onder konstruksie is wat nou nie toeganklik is vir vragmotor nie, sal so 'n silo dan nou nadelig beïnvloed word as gevolg van die roete daarvan. Ja, Pieter, so een belangrike ding wat mens moet onthou is hy gaan presies soos ons huidige diferensiaalstelsel werk. Hier is net 'n manier om 'n nuwe berekening te doen nie. So jy gaan hom nog steeds staties afkondig, met ander woorde jy gaan hom nog steeds aan die begin van die seisoen afkondig en dit gaan die diferensiaal vir die seisoen wees. Maar jy gaan nog steeds goed hê soos basisse en premies wat die mark fasiliteer deur die seisoen. Dit gaan nie weg nie, dit gaan daar bly. Dit is nodig om die mark te fasiliteer as daar veranderinge in die seisoen is. Nou wat ons bedoel met die dinamiese is, jy wil ook nie hê 'n diferensiaal moet een oomblik hoog wees en die een oomblik laag wees, want jy moet stabiliteit inbring in term van finansierder en in term van verskansing en al die goed. So wat hy doen is hy bereken dit op 'n 3 jaar bewegende gemiddeld. En dan, so met ander woorde, dis die 3 jaar bewegende gemiddeld gee vir ons die neiging van die mark aan. En hy gee 'n bietjie vir ons stabiliteit, laat ons nie net hierdie ups en afs in die mark het nie, en laat dit ook ons help in term van finansiering, wat baie belangrik is vir produsente. So jy wil nie daai volatiliteit in dit van dit hê nie, maar jy wil hê die model moet verandering in mark ook in ag neem. En ek dink dis hoekom ek spesifiek die woord gebruik, verandering in 'n markneiging, met wat 'n meer langtermyn tendens is wat die impak gaan hê. Ek weet nie of daar enige vrae rondom die diferensiaalstelsel is. Ek dink ons het dit redelik oral ook gekommunikeer. Ons het 'n artikel oor dit geskryf. In die onlangse tydskrif, die Desember-Januarie tydskrif, het Johan vir ons 'n mooi artikel oor dit geskryf. So ek dink regtig dis 'n model wat kan werk. Ons het hom getoets en ons dink dit is iets wat vorentoe kan gaan. Nou baie van die produsente, as ek nou net van die vrae kan gee wat ons gekry het, is baie van die produsente het gesê, "Jesus, maar ons het nou 'n Amerikaner ingekry om vir ons mark te kom evalueer en nou kom ons hier met iets nuut." Van hulle het gesê, nou kom die Vrystaat bootjies en kom hier met 'n plan. En ek dink wat baie belangrik is, dit is waar dat ons het die kundige gekry in term van Matt Roberts om vir ons te kom verslag doen om te sê, hoe lyk ons mark, wat is uitdagings binne in ons mark? En dit het ons in die posisie geplaas om oplossings te gaan soek ook, want hy het klomp goed vir ons gaan identifiseer wat hy gevoel het is nie reg in die mark nie. Goed soos daar moet 'n 0 leweringspunt kan wees. Goed soos die herlewerings raak te veel, daar's iets wat ons moet doen rondom die herlewerings. En dit het ons gelei en vir Johan Strauss gelei om sekere goed te gaan soek en antwoorde vir dit te gaan soek. En dit het gemaak dat mens tot by die model gekom het. So dit was deel van die stappe om op die einde van die dag tot by 'n werkbare oplossing te kom. Die belangrikste is nou om almal in die bedryf te kry om te sien die waarde wat die is. Nou die ander deel is het produsente gesê, "Jesus, maar hierdie is dit nou waarde net vir produsente." Ek dink die belangrikheid om te sien hierso is dis 'n regverdige stelsel wat vir beide partye in die waardeketting belangrik is. Die waardeketting wil ook nie meer herlewerings sien nie, want die baie ophoping van herlewerings skep ook probleme. So dis vir ons almal in die waardeketting 'n voordeel. En dit is belangrik dat ons die inkoop ook van almal af kry, laat die 'n werkbare stelsel is om vorentoe te vat en laat ons regtig nou kan meer effektief wees in die stelsel en ek dink bemarking effektief doen. Dit is die heel belangrikste op die ou end van die dag. Dankie Dirk. So Dirk, just a observation from me. You mentioned Matt Roberts, and I had the privilege of chatting to him a couple of weeks ago. And he put certain advice on the table. He gave certain recommendations of what we should do to improve our market. And we used that, and we've come up with a solution. And when I showed the solution to him, he said, that this solution is not just a South African solution. This solution can actually be used in many markets around the world.
So I think we can also add our congratulations to Johan on what he's done. It is really something that is dynamic and new, and I look forward to us getting it implemented and getting it done. It's certainly gonna improve things. Peter, the next one is regarding physical delivery contracts. There was we were in a interesting marketing year where we've seen that we at the end of the marketing year we had very low stocks. But what made it a lot interesting about it is that we knew there were stocks, but if you look at the quality of the stocks, there was very limited grade 1 stock available. And that meant that there was a big concentration of that specific stock in silos, and that raised a few concerns in terms of outloading and the capacity of outloading and the timing of outloading. So it showed us that in specific market conditions that there is grey areas in the physical delivery contracts at the JSE, and the whole value chain together with us put a lot of pressure and saying, let's fix that, let's re-look at it, let's go and have a look at where we need to put changes in place. And that we did. And a few things that Grain SA felt very, that we felt is very important to have in place is to have higher inspections, and that is the inspections in terms of if there is a SAFEX silo certificate that the stock is in the silo for that certificates. So there was an increase in inspections. We discussed it at the advisory committee, at every advisory committee after that as well, where we ask the role players, is there concerns, is there something happening? And the JSE reports back as well to say what is the findings, and since then they couldn't find anything out of the ordinary, and the market is more comfortable as well. There's still work needed. There's still work needed in terms of looking at outloading capacities. How can we improve it? I think you've alluded to it in terms of some of the infrastructure challenges, but that is for a trading purpose is very important to have that as efficient as possible as well. One of the things that we felt very important needs to be in place as well was that if a storage operator have a certain amount of silo certificates in his name and is the owner of that silo certificate, that he is automatically also raised for inspections. And that just helped to cover the risks in terms of the system that we've seen can possibly come up. And we're comfortable with the changes currently. We're still monitoring, and there's constantly changes as well. And part of this technical committee's job is also to look at the outloading side and to see how we can improve on that as well. The next one is regarding physical inspections, and this is the JSE side is the JSE silo certificates, and then we have the physical maize side, meaning how much maize do we have in our system, or how much wheat do we have in our system. So this is SAGE's predominantly mandate. They must go and report back to the market on grain information. And what we did as Grain SA is we re-looked and went back to SAGE's and made sure that all the processes that must be in place is in place, that it's still efficient. And we came back with the conclusion that everything is still in place. It is trustworthy and it is credible information. But what we asked as well to SAGE's is to say we work on a regular basis with these data and making sure it is correct. But the market outside not necessarily always know what is the measures that's been taken to make sure that is in place. So we asked them to publish their inspection reports as well. And this is the explanation of one of the or a section of such a report. The reports is available on their website for everyone to view, so you can just go on their website and see the report. So just to give a bit of quick feedback is, if you just look at 2021, there were 703 inspections that took place. This means it's 703 audits that took place, where they made sure they went to silos, they physically checked, is this what reported in the silo? They physically did electronic checks to say that what you've dispatched, did someone else on the other side also reported that they received the same amount? They do a full value chain inspection to say literally
up to how many bags of maize meal was produced from the stocks, to make that calibration back as well, making sure all the stocks is reported. So if I just go and quickly show the table here, as you can see that if we look at under-declared in 2021, it was 0.02% fault that they found in the system. If we look at over-declared, it was 0.18%, and this is really small numbers that we're looking at. So we're comfortable that SAGES is effective, they're accurate, and that we can say that the numbers they report is the numbers in terms of stock levels outside that we see. What we also asked for is that I start to publish the stock levels for us in the different grade categories, so that if we get to yet again a marketing season, at the end of the marketing season with low stocks, we know how much of what type of quality is in the system available. And then the last thing is also that we asked for producer deliveries to be on a statutory basis, where the producer delivery were on a voluntary weekly basis. We asked now to be on a statutory basis, but with one provision that validation in terms of the weekly deliveries takes place on a monthly basis. And that's purely to make sure that the system is still running effectively, that it's still financial viable to do it, and that's the reasoning of that. But to have it on a statutory basis is to improve even more on the efficiency and to make sure that we get this information in. And if anything is statutory, then the SAGES is mandated by law to do the validation of that as well. It's important. So, Chairperson, this graph shows the cumulative exports of maize for the current season. You will see the orange graph show what we exported in the past. That's an average exported for the top 5 previous years, an average of that. And the blue line is the current season. And that shows to us that exports really went well. Even though we had many challenges, we had COVID, the logistics were a problem the whole time. We had problems with Transnet. You spoke about the problems with regards to Transnet not being able to rail grain down to the harbour, and with that challenges, we managed to export this amount of maize, and I think that's exceptional. It shows what we actually can do, even though it was more challenging than previous years to get logistics in place. So this just shows us what we can do. Corneille, ek dink wat belangrik is in op hierdie grafiek is om te sien dat daai is die weke van begin Mei maand in die begin van 'n produksieseisoen en tot by week 46 dink ek is op die grafiek. En dit wys dat ons selfs nou in die laat deel van die seisoen baie mielies uitvoer, maar dan weet ons ook dat die uitvoer slots in die hawe reeds opgekoop is tot einde Junie. So ons begin al hoe vroeër die surplusse wegwerk in die land, en ek dink dis 'n baie goeie prentjie. Ek wil graag hê produsente moet baie deeglik verstaan, jy weet, ons skep deur hierdie uitvoerkanaal meer effektief te maak, skep ons 'n geleentheid vir produsente om te kan produseer. Corneille, verstaan ek reg, die geel daar is die gemiddeld van die top 5 jare sedert die deregulering in die mark wat ons uitgevoer het. So dit beteken as ons daar kyk, voorsien ons dat ons in die seisoen oor die 3 miljoen ton mielies gaan uitvoer. Waar ons in die verlede gewonder het of dit moontlik is, fisies moontlik is om oor 2 miljoen ton uit te voer. So Derrick, hoekom maak dit jou as graanprodusent spesifiek wat mielies plant in die Weste opgewonde? Wat is die waarde hiervan vir jou? Wel, Pieter, jy weet,
ek kom nou al 'n rukkie met die ding en ons het deuroefeninge gegaan waar ons vir produsente probeer terughou het om nie te veel te produseer nie, want jy kan nie, maar jy kan dit eenvoudig nie vir 'n produsent sê nie. 'n Produsent moet maksimaal kan produseer om maksimale wins uit sy plaas uit te kry. En jy kan nie ons kan nie weer in 'n situasie kom waar ons sê jy weet daar is net ruimte vir ek soveel uit ton mielies in hierdie land nie, want dit strook net nie teen enige produsent se denkwyse nie, jy weet, dis teenproduktief. So dit is opwindend want ons het sulke klein winsmarges dat ons moet soveel as moontlik kan produseer om jou boerdery lewensvatbaar te hou. En dis so eenvoudig dit, jy weet, jy kan nie minder werk en dink jou besigheid gaan groei nie. En daardeur ondersteun ons die plan van die ekonomie. Hoe groei ons Ja, die ekonomie? absoluut. Produseer teen volle stoom, Dirk. Ja, Pieter, ek dink deel van die vra produsente altyd maar waar is die waarde van Graan SA? Nou as mens nou mooi luister hier, praat ons van ons hierso en as mens mooi gaan kyk dit is 'n koördinering van die waardeketting. Dis ons wat saam met die waardeketting werk om seker te maak die uitvoere vind plaas. Ja. En deel van daai om samewerking te doen, 'n goeie voorbeeld was Suid-Korea het ons laat weet om te sê hulle gaan ons uitvoere eers stop in die nabye toekoms, omdat ons moet eers ons MRLs opdateer. Nou, MRLs is in Engels jou maximum residue limits, so dis nou die gifstowwe wat agterbly en al die tipe van goed, of die chemikalie wat agterbly. En wat ons gedoen het toe is, ons het alreeds navorsers binne in ons navorsingsprogram gehad, wat kundig is en wat op die goed werk, en tesame met iemand soos Sekouta het ons toe die mense betaal om vir ons die werk te doen. Hulle het vir ons die verslae gedoen, ons kon die verslae vir die staat gee, die staat kon dit vir Suid-Korea stuur, en Suid-Korea het gelaat weet om te sê, alright, ons is nou weer gelukkig, julle kan aanhou uitvoer. Met ander woorde, deur proaktief te wees en die goed in plek te kry betyds, het die Suid-Korea uitvoere nooit gestop nie. Nou as mens gaan kyk, hulle is 'n merkwaardige land in term van ons invoere, en as jy net vat hulle invoere wat plaasvind, en ek en Loan het so vinnig 'n sommetjie gemaak, dan kan 'n ou amper sê dis 'n maand wat ons korter op 'n uitvoerpariteitsbasis kan wees. So dis die voordeel wat ons bring as Graan SA in term van daai goed reg te kry, markte oop te hou, seker te maak vir die nodige goed is vir markte in plek. Laat die goed so vinnig as moontlik uit die land uit kan vloei, laat ons daai release hul kan hê, sodat pryse weer vinnig genoeg kan herstel en ons vinniger vir die produsente weer kan winste in hulle sak inbring. Dankie. So die volgende belangrike punt wat ek wil uitlig is die teeling en tegnologieheffing. Ons het nou verskeie gewasse, oorbestuifde gewasse op die teeling en tegnologieheffing reeds. Ons het nou al vir 5 jaar vir koring en gars, 3 jaar vir haver. Ons het nou vir lupine bygekry as 'n netjie. Ons is nou maak klaar nou met ons 3de jaar van sojabone. Maar net so vinnig wat ons nou al gesien het in die sojaboonbedryf gebeur het vanaf die teeling en tegnologieheffing ingekom het. Daar's in die 52 nuwe kultivars wat gekommersialiseer is vanaf die teeling en tegnologieheffing in plek is. Saadpryse het gemiddeld oor hierdie tydperk met 7% gedaal. Daar was een seisoen wat saadmaatskappye selfs hulle pryse tot 25% afgebring het. Net wat tegnologie aanbetref wat ek daar op die skyfie het is, ons het nou gesien verlede jaar is Beyers en Takta Roundup Ready 2 geen goedgekeur deur die registrateur deur die GMO wet en kan ons nou begin met die kommersialisering daarvan. Ons hoor van baie goeie goed in ander lande gebeur. Ons het gehoor in Brasilië byvoorbeeld waar hulle tot en met 90% van hulle aanplantings nou al op Intacta Roundup Ready 2 het dit vir hulle meer as 20% opbrengs verhoging gebring. So ons is baie opgewonde hieroor. Die proses wat nou in die gang is saadmaatskappye moet hulle
genetika met die tegnologie daarop bring. Dit is 'n registrasieproses wat nou plaasvind. Ons is self betrokke om te help dat die registrasie daarvan hoe belangrik die registrasie daarvan in tyd is. So ons hoop dat van ons produsente al van hierdie tegnologie in die komende seisoen sal kan gebruik. Ander wat in die pipeline is, wat nou ook al reeds einde van die jaar ingedien is vir registrasie by die GMO-wet is Cortiva se Conquesta E3. Dis alreeds ingedien en ons hoop dat dit 2024 gekommersialiseer sal word. Die ander baie wat my baie opgewonde maak is Bioceres HB4 geen soos hulle dit noem. Dis 'n droogtegeen wat veral in droë tye ons tipiese midsomer droogte en ek dink wat baie gaan stit in die westelike produserende omgewings as jy daai midsomer droogte het waar daai droogtegeen dan inskop. Nou net so om van die resultate wat ek al gesien het in 'n goeie jaar van goeie reën het hy nie so groot impak nie, maar sodra jy daai midsomerdroogte kry, praat hulle ook van dat hy tot 'n 25% opbrengsverhoging gee in 'n droë. Ja, maar Corneil, ons was daar in Wolmaranstad in 'n streeksvergadering en toe sê hulle man, julle kan daai en maar eers op ys sit. Ons is nou eers klaar met droogte. Ja, so dit is nou maar die ding, ons moet vooruitkyk. Ons ken Suid-Afrika, ons is 'n land van uiterstes. Ons hoor al reeds van dele in die ooste wat dit knyp gaan. Ons kort nou reën om die sojaboonoes deur te kry. Ons weet sojaboon is nou op sy sensitiefste. So ons Dis maar net wat geld op die dag nee, as dit reën dan dink jy nie aan droogte nie. ja, Sojas is nie 'n nuwe gewas in Suid-Afrika nie, maar die laaste klomp jare het ons groot ontwikkeling gesien. Ek dink produsente leer meer en meer van die gewas. Ek dink persoonlik het ek hierdie jaar baie self gesien hoe sojaboon teenoor 'n mielie vaar in uiterste nat toestande. So ek dink elkeen het sy plek en dis interessant met die tegnologie, maar julle twee het gisterand die Intacta bekendstelling bygewoon van Bayer. Yes. Is daar enige hoogtepunte wat julle daarvan af kan deel? Ja, Pieter, ek dink soos Corneil nou genoem het, hulle die Brasiliaanse voorbeeld gedeel en mens moet onthou, hulle het dit binne 4 jaar die 90% markandeel gekry nie. En dit beteken dit moet tog wys wat die tegnologie vir die produsent op die ou end van die dag bring. En ek dink die deel wat ons regtig opgewonde maak is ek wil amper die Engelse woord gebruik, die confidence wat Bayer gebring het om te sê hulle gaan daai selfde tipe voordeel in ons lokale dele sien. En dit het vir ons baie hoop gewys. Die produsente saam wie ek daar by 'n tafel gesit het en gesê, "Jesus, as dit waar is, dan sien hulle nou nogal 'n goeie toekoms vir sojabone vorentoe." En ek dink dit was vir ons 'n goeie deel en ek dink die deel wat 'n groot dryfveer was wat vir ons as produsente belangrik is, die fokus is nie net op die tegnologie op die eind van die dag nie. Die fokus is ook wat se kiemplasma en wat kan daarna agter die tegnologie ook inkom nie. Want dit maak vir ons 'n hele nuwe wêreld oop, 'n nuwe databasis van kultivars wat kan Suid-Afrika toe kom, nê. So gister was daar 'n klomp saadmaatskappye wat gesê het ons wil dit op ons kultivars heg en ons wil ook ons kultivars nuut inbring in die land in om hier te kom toets. So ek dink dis die deel wat vir ons nogal goed was. En ek die fokus van gisterand in term van dit was nie net in term van die voordeel wat dit bring in term van beskerming teen iets soos bolwurm en die tipe van goed nie, maar ook die fokus dat dit vir die produsent nuwe waarde in sy sak gaan bring wat die produsent meer volhoubaar maak. En dis goed om dit te sien van 'n saadmaatskappy of om te sê dit gaan nie net hier oor ons tegnologie nie. Dit gaan hier om die boer op die plaas te hou en seker te maak hy's volhoubaar, dan is ons ook volhoubaar. En ek dink dis tipies die vennootskappe wat ons wil sien. Want dis tog waaroor dit gaan. As ons na ons insetpryse en al die goed kyk, kort ons hierdie opbrengs, as ek amper kan sê boosters en hierdie meer effektiewe sisteme om ons volhoubaar op die plase te hou. Anders het ons probleme en ons sien dit nou met die inset uitdagings. Sonder opbrengs kan ons dit nie maak nie. Ja, so ek dink om af te sluit met die sojas, sonder die sakdateling tegnologie heffing,
sou ons onmoontlik toegang gekry het tot nuwe tegnologie, Seker. omdat daar nie 'n manier was om waarde te kon skep uit die mark uit, omdat dit 'n oop bestuifde gewas is nie, maar ek dink die realiteit, Dirk, wat jy sê is, dit gee vir ons, die nuwe tegnologie gee vir ons toegang tot 'n klomp nuwer genetika, wat in Suid-Amerikaanse lande beskikbaar is, wat ons nie noodwendig hier sal kan teel nie, wat ons baie vinniger sal kan kry. So ek dink dis die groot wen daarmee saam, en ek dink produsente gaan baie leer van sojas verder om te bestuur in die toekoms. Ek sal graag wil deel wat ons van Klaus Eckstein gehoor het gisterand, wat die CEO van Bayer is. En ek dink ons moet Graan SA se leierskap wat destyds die besluit oor die teeling en tegnologieheffing geneem het, gelukwens en bedank. Ek dink hy kon nou sê van 'n sekere datum, maar wat sekere besluite en strategiese besprekings met Graan SA teweeggebring het internasionaal, om daai besluit te neem om die tegnologie na Suid-Afrika toe te bring. En dit sou nooit gebeur het as dit nie vir die besluit was van ons leiers om 'n teeling en tegnologieheffing in Suid-Afrika tot stand te bring. Dit kom by jy weet, dit spreek na die waarde van beïnvloeding, nê. Presies. Ek dink daar's tog iets wat ek onder boere se aandag wil bring rondom die heffing. Ons het nou groot teenstand en 'n groot murmurering rondom die heffing gesien aanvanklik toe hy ingestel is, want ons het nie geweet waar kom die voordele of wanneer kom die voordele, en ek dink ons het nou eers met hierdie Intacta en Roundup Ready 2 het ons eers die deur oopgesluit. Jy weet, daai goed gaan nou eers kan invloei. Maar ons het gesien laat die heffing volgens 'n formule uitgewerk word. Dis 'n persentasie van die waarde van die produk. En was die pryse dan nou die eerste 2 keer wat die formule gebruik is, wat die berekening gedoen is, het die heffing eintlik afgekom, want die sojapryse het gedaal. Maar die nuwe berekening gaan, jy weet, ons sien nou rekord sojapryse van 9 en 10.000 rande, wat nie in die vorige berekening was nie. So ons kan verwag dat met die nuwe aanpassing laat die heffing weer verhoog sal word. Maar boere moet net verstaan, daar's 'n formule en dis 'n persentasie van die waarde van die produk. So as die waarde hoër is, dan bly dit nog steeds bekostigbaar. Yes. En ons sal verseker weer murmurering kry as die heffing opgaan. Maar ek dink, jy weet, as die nuwe cultivars, as die nuwe tegnologie, as die nuwe voordele kom, dan gaan dit net soveel makliker wees om dit te bekostig. Maar in wese, Derek, is hierdie die eerste gedeelte van waarde deel met die bedryf, waar die tegnologiemaatskappy of die saadmaatskappy deel die risiko met die boer, want as die prys hoër gaan, kry hy ook meer, maar as die prys laer kom, betaal die produsent weer minder. So dis 'n deel-wen situasie. Ja. Beslis. Dankie, Corné. So net so ter laaste dis my laaste skyfie, so 'n paar ander hoogtepunte. 'n voedselveiligheidssisteem wat ons nou deesdae ken as 'n graanpaspoortsisteem. Produsente in die Kaap is al redelik vertroud in die canola en in die garsbedryf met 'n tipe paspoortsisteem. Ons kyk nou om 'n paspoortsisteem vir al die grane in te kry. Ons het 'n sekere mandaat van ons produsente gekry van wat basies lei dat dit waar die produsent onder sy beheer is op die plaas, kan hy op afteken. Maar die goed wat buite sy beheer is vir hom moeilik. Al is dit volgens die wet vereiste, is dit moeilik om so iets op 'n paspoortsisteem af te teken. So ons is besig in gesprek met die res van die bedryf daaroor. Natuurlik druk hulle baie sterk van 'n ander kant af en hulle wil eintlik net hê ons moet op elke liewe stuk wetgewing afteken. En vir ons produsente is dit 'n moeilike plek om in te wees. Jy kan nie afteken op dit wat jy nie van beheer is nie en ook nie wat jy getoets het nie. So daar's 'n paar koste implikasies waaroor ons praat. So hierdie proses is nou al 2 jaar aan die gang, maar ek dink ons begin nader aan mekaar te beweeg, maar ons wil net vir ons lede sê ons is besig daarmee en ons maak redelike goeie vordering. Die sojaboon uitvoerprotokol, net om so vinnig te noem, ons almal weet die hektare van sojabone klim. Ons hoor nou van
opbrengste wat kwaai kan optel met die nuwe tegnologie en gene wat ons inkry. So ons het proaktief begin werk aan uitvoermarkte en ek dink die China mark is nou een van die groot markte waarna ons werk. Ons het konsep goedkeuring vir die protokol gekry. Dis nou net die 2 ministers van die lande wat daarop moet afteken en dan het ons die groen lig om uit te voer na China toe. Maar daar's nou 'n paar goed in die protokol wat eers in plek moet kom en dit gebeur al tydens die groei tydperk van sojabone. So ons het al hierdie seisoen het ons al van ons navorsers in die veld om dan 'n inspeksie te doen op lande waar daar vanaf heel moontlik sojabone uitgevoer kan word sodat ons wanneer daai handtekening val dat ons sojabone na China toe kan uitvoer. Corneille, kan ek jou onderbreek daar? Ons het 'n vraag ingekry wat van toepassing is hier op soja. So tydens gisteraand se funksie was een van die saadverskaffers iets wat bekommerd dat boere eenvoudig sojasaad gaan terughou. Die vraag is, hoe gaan hierdie nuwe tegnologie beskerm word? Ek dink Pieter, dit is belangrik en ek dink dis 'n baie goeie en relevante vraag. En tydens nou is nog voor die onderhandeling oor 'n teeling en tegnologieheffing was die plantteelers regte wetgewing besig om hersien te word. En ons het by ons produsente gehoor, hy wil nog steeds sy reg kan uitdien om saad te mag terughou. En die farmer privilege wat tans ingeskryf is in die plantteelersregte wet is daai stukkie wetgewing. So ons het hard gaan beklei om daai reg van 'n produsent nog steeds in plek te hê. Maar toe het ons leierskap besluit, maar dan moet jy ook investeerders na die mark toe kan lok en dit is hoe ons die teeling en tegnologieheffing tot stand gebring het. So om die vraag te antwoord, dit gaan nie eintlik oor die terughouding van saad nie. Die betaling is aan die eindpunt. So hoe meer graan jy lewer, hoe meer kom terug na die saadmaatskappy toe deur die teeling en tegnologieheffing volgens elke saadmaatskappy se markaandeel. So die hele stelsel is ontwikkel juis om terughouding van saad die negatiewe effek wat dit op investering het terug te werk. Ek dink die belangrikheid is produsente moet verstaan dat met die stelsel wat ingekom het dit juist vir ons toegang gegee tot dit. Ja. En ek dink dis 'n mark wat besig is om te ontwikkel, wat in die toekoms verder gaan ontwikkel. Ek is persoonlik baie opgewonde om te sien wat in die volgende 5 jaar gaan gebeur en hoe saadmaatskappye met hulle vennote wat die produsente is, gaan saamwerk in die toekoms om hierdie ding uit te sorteer. En ek dink dit die belangrike gedeelte wat ek net wil beklemtoon is sonder hierdie teeling en tegnologie fooi sou ons nie vandag nuwe tegnologie in die soja saadbedryf gesien het wat ons 20 jaar glad nie gesien het nie. Erik. Ja, ek deel nie die kommer heeltemal nie. Ons praat nou van 'n teeling en tegnologieheffing, maar eintlik is dit 'n eindpunt aan team. Dis tantieme wat gehef word op die produk wat geproduseer is en as die betrokke saadmaatskappy nou weet hoe werk die stelsel, dan sou hy weet hoe meer van sy saad wat in die mark is, hoe meer van sy saad se produk wat in 'n silo ingaan, hoe meer gaan hy deel daardeur. So die stelsel soos wat hy is, beskerm die tegnologie. Yes. Daar is geen nodigheid om bekommerd te wees dat die tegnologie nie beskerm gaan wees nie, die stelsels homself. En aan die ander kant is dit ook 'n baie dit daag dit kompetisie uit. Die saadmaatskappy moet seker maak dat sy produk presteer om meer te kan deel in die heffing, jy weet, om sy tegnologie dan of sy cultivar of sy variëteit dan nou te beskerm. So ek dink aan albei kante dis eintlik opwindend hoe goed die stelsel dan werk om juis die waarde van nuwe tegnologie en ontwikkeling te beskerm en aan te moedig. Ek dink dalk om dalk net by die vraag aan te sluit en ek weet nie of dit is waarna hulle verwys nie, maar met die nuwe Intacta Rana by die 2 geen gaan jy byvoorbeeld 'n toevlugsarea en ek dink as jy dan saad terughou, moet jy net seker maak dat jou
saad nie noodwendig vermeng nie, jy gaan nog steeds 'n 20% se toevlugsarea om daai insekweerstand te weerhou, gaan jy nog steeds jou toevlugsarea moet Ja, plant. ek dink dis 'n belangrike punt. Dankie Corneille. Pieter, ek dink een deel wat ek wil aanheg by dit, en ons het nou gesien in hierdie eerste bedeling wat ons gehad het met die teeling en tegnologieheffing, nee, is een van die saadmaatskappye het vir ons gesê, hy het nou die voordeel gesien, die oomblik daai drastiese prysafdaling wat Corneille van gepraat het op die saadpryse, het hulle die voordeel gesien om te sê, maar iewes skielik word daar baie meer saad aangekoop. En hulle het die voordeel van dit gesien, want wat nou gebeur is, omdat meer saad aangekoop word, kry jy op die ou einde van die, wat die eindpunt deel is, kry jy daai waarde weer terug ook, nee. So, wat Corneille altyd baie mooi sê is dit bly ekonomiese som, nee. As dit vir die produsent ekonomies sin maak, gaan hy nie wil terughou nie, want hy wil graag eerder nuwe saad plant, want ons almal weet, daar's voordele van nuwe saad plant, maar dit bly 'n ekonomiese som, en wat die model so goed maak is, dis 'n prestasiemodel. Met ander woorde, jy word vergoed op prestasie. En hoe beter jy as saadmaatskappy presteer, hoe beter markaandeel jy kry, het sy dit nou op 'n opbrengskant is, of het sy dit op 'n saadkostekant is, gaan jy die dividende op die ou eind van dit kry. En ek dink, dis die voordeel, dis 'n wen-wen scenario vir almal in die waardeketting. As die som nie sin maak vir produsente nie, het hy die geleentheid om nog te kan terughou. As die som sin maak, dan beteken dit weer, daar is 'n geleentheid om nuwe saad te koop en almal bly die dividende kry, selfs al word saad terughou. En ek dink dis die nice deel van die stelsel wat daai prestasie skep. Ja, dit bring ons weer terug na die effektiewe werking van 'n mark en dis wat ons wil hê, die vrye mark moet kan werk en Pieter, ek gaan wag vir daai HB4, jy weet, daar waar ek boer, reën dit nie onnodig nie, en dan, as daai ding kom, dan kan ek ook so 'n plant, jy weet, dan gaan dit goed gaan. ja, dis nou wat jy kry as jy met passievolle manne oor sojaboontjies begin praat. Corneille, die dieselrabat is een van die dinge wat amper op elke vergadering gekom het, so ek dink ons moet aanstap na dit toe. Ja, net so soos wat ons oor sojas passievol is ons oor die dieselrabat, is om en by 2 biljoen rand vir ons produsente jaarliks. So dis regtig 'n groot voordeel, ons werk verskriklik hard daaraan. Daar's 2 goed wat ek hier wil uitlig. Ons werk in 'n nuwe dieselrabatstelsel om die administrasie te vergemaklik. Ek dink nie daar's 'n boer daar buite wat tans klaar oor die slep van logboekhouding en die administrasie daarvan nie. Nie dat ek sê dit gaan heeltemal weggaan nie, maar ek dink in die nuwe dieselrabatstelsel gaan goed soos jou voertuie wat net op die plaas gebruik kan word, se logboekhouding vereistes heel wat minder wees. Goed soos bakkies en lorries gaan maar nog steeds 'n probleem wees. So ons dink al kreatief veral aan hoe ons logboekhouding van bakkies gaan regkry. Maar ek dink vir die ander is dit regtig voordelig in die nuwe stelsel wat ons onderhandel, waar jou items wat nie van die plaas af eintlik kan gaan nie, se logboekhoudings gaan weglaatbaar klein wees. Ek dink die ander voordeel van die nuwe rabatstelsel is dat jy dan nie net meer vir 80% gaan kwalifiseer nie, maar vir 100% van jou verbruik. Jy kan ons nou baie goed bewys van hoe jy jou diesel gebruik het. Ek dink dit is wat ek wil noem oor die nuwe een. Daar was toe nou nie hierdie week deur die minister 'n aankondiging daaroor gemaak nie, net dat hulle werk aan die nuwe stelsel, maar nog nie dat hy afgekondig is nie. So ons gee nie COVID ooit skuld vir iets nie, maar ek dink hierso het dit nou konsultasie, het dit bietjie teruggehou met die res van die industrie, en dis hoekom SARS en Tesourie nog nie 'n fisiese besluit en 'n aankondiging daaroor kon maak nie. Corneille, daar's nie 'n keer wat ek en jy saam gery het wat 'n produsent jou nie skakel oor sy uitbetaling of sy eis wat hy raadadvies het nie. Kortliks, wat is jou advies met die huidige stelsel en met die audits wat boere het? Ek dink ja, Pieter, dit bly 'n klip in ons skoen. Waar audits plaasvind, voel dit vir ons as produsente, partykeer is die ouditeure net aspris. Hulle wil iets, en ek meen dis seker 'n ouditeur se werk om ergens iets fout te soek. Jy praat van SARS ouditeure. 'n SARS ouditeure. Maar iets wat ons algemeen kry is
elektroniese boekhoudingssysteem versus 'n handgeskrewe logboeksysteem. En daar's niks in die wetgewing wat sê elektroniese sisteem of 'n fisiese sisteem nie. Die wetgewing praat net van watter inligting ons moet byhou. En as jy kan basies bewys hoe die diesel op jou plaas aangekom het en hoe dit versprei het en na watse voertuie dit toe gegaan het en hoeveel die voertuig gebruik het en waarvoor hy dit gebruik het, dan is jy volgens wet reg. Maak nie saak hoe dit bygehou is nie. Nou baie van die ouditeure wat ons sien sal sê net maar vir die produsent vra waar is sy dirty logboek. En nêrens in die wetgewing praat hulle van 'n dirty logboek nie. Daar praat van 'n source document, maar 'n elektroniese stelsel kan ook 'n source dokument wees. So asseblief lede wat sukkel met audits, asseblief maak kontak. In sekere gevalle kry ons regtig waar dit vir ons voel of SARS fout vind en redes soek om nie die audit te laat slaag nie. Maar asseblief, daar is hier en daar 'n toetsaak wat ons bestuur al oor besluit het, wat ons moontlik kan oorweeg, waar ons gesien het 'n produsent van ryds uitstekende elektroniese stelsel het wat alles kan bewys van hoe dit gebruik is, maar omdat die SARS ouditeur nie 'n dirty logboek gesien het nie, het hy die audit afgekeur. So daar kan moontlik 'n toetsaakie oorkom. Ons hoop nie so nie. SARS se deure hulle het ons weer uitgenooi om met hulle daaroor te gaan praat, maar as ons 'n toetsaak moet maak, sal ons nie huiwer. Renee, one of the saddest things for me when we're speaking to our developing farmers at our regional meetings, I've asked them, how many of you are actually claiming your diesel rebate? It's R3.60 odd cents a litre that they can pay less for their fuel. And very few of them actually have the means and to do it. So the system doesn't accommodate the farmers that actually need it the most. Yeah. And I think we must really encourage them and also assist them to understand how to use the system and to actually claim their diesel rebates. For sure. Because it is simply not logical to pay road and accident levy taxes on fuel that we burn in fields. It's a very logical, very sound argument. The same goes for fisheries, the same goes for everybody that's off-road use. And it's just bad, it's wrong that our farmers that need it the most don't have access to it. For sure. But even there we can help our farmers to guide them how to register for VAT and the diesel rebate. Yeah. So for sure we should do that. Yeah. Corné, we have 8 minutes left for two more points. Glyphosate application, aerial application is a big thing, especially in a wet year like this. Glyphosate aerial application, I'll handle this one in Afrikaans for our farmers there in the Western Free State and Northwest Province. That's where the practice is mostly used. Maar ek dink die idee van die praktyk is uitstekend en dit wat ons gesien posvat het 'n goeie doel op die regte tyd om winteronkruide te beheer. Ek dink ons het met 'n skok verlede jaar agtergekom dat hierdie praktyk nie geregistreer is nie en dat dit eintlik dan beteken dat dit onwettig is. So ons het indringend met die registrateur van Wet 36 besprekings gaan voer om te hoor hoe kan ons 'n dringende registrasie vir hierdie praktyk kry wat eintlik bedoel is om vog te bewaar. Nie dat ons regtig hierdie jaar dit seker nodig het in die Weste nie, maar ek dink vir die langtermyn is dit 'n vogbewaringspraktyk. Dit is 'n praktyk waar jy hardnekkige onkruide op 'n baie vroeë stadium kan kry en goed kan beheer. Maar die registrateur wat verantwoordelik moet optree het vir ons gesê hy kan nie 'n besluit daaroor maak as hy nie weet wat gebeur nadat jy op 'n baie laat stadium die glyfosaat oor jou mielies gespuit het. Hy moet seker maak die residiefvlakke is onder die MRL'e sodat daar nie vir die verbruiker 'n gevaar in lê nie. So al die maatskappye, niemand het basies data daaroor gehad van tevore nie, moes toe
op daardie stadium proewe doen en meeste van die maatskappye is tans besig om daai proewe se syfers te ontleed. Ek moet sê van die maatskappye wat nou al op 'n vroeë stadium van hulle data gesien het, is nie so opgewonde oor die resultate wat hulle sien nie en ek dink dis hoekom ons vir ons produsente vandag hierso moet sê ons kan nie beloftes maak dat daar 'n registrasie sal wees voor hierdie stroopseisoen nie. So ons sal ons lede op hoogte hou. Ek het 'n reminder dat ek op 'n maandelikse basis met al die maatskappye opvolg om te hoor waar trek hulle in die proses. Maar dit wat ons van die maatskappye op hierdie stadium af hoor is dat die kans skraal is dat ons hierdie seisoen 'n registrasie daarvoor gaan kry. So Corneille, twee maniere wat jy kan glifosaat doen, juis om daai skraalhandse te spuit wat so hardnekkig is met valarms, of dan nou na die stroopproses kan jy spuit en daar ek weet daar's vraagtekens met effektiwiteit, maar ons moedig dan en vra produsente om nie buite die registrasie bespuitings te doen nie. Ja. Ek moet ook noem ons het as jy in so 'n situasie is wat jy voel daar is nie ander alternatiewe nie, dwing dit jou ergens in 'n hoek om aan alternatiewe te dink. So ons het die maatskappye ook uitgedaag om kreatief te dink aan ander alternatiewe sou ons nie hierdie seisoen die ligbespuiting vir glifosaat betyds deurkry. Dankie Corneille. So net so laaste punt daar, ons help ons lede jaarliks met dispute. Hierdie jaar het ons weer 'n paar saadkiemingsklagtes gehad en ook bestuivingsprobleme waarmee ons lede bygestaan het. Dink ons klem op lede. Ons probeer al meer kyk waar kan ons eksklusief vir ons lede 'n voordeel gee en daarom dat as daar dispute soos 'n dieselrabat dispuut of 'n saadkieming dispuut, ons het nou ouens van ons lede gehad wat se Rhizobium bakterie op sojabone nie gewerk het nie. Daar help ons lede met dispute om dit suksesvol te besleg. Dankie Corneille. As daar nie verdere vrae is nie, dink ek kan ons 'n 5 minute koffiebreek vat en dan sien ons julle na die breek. Dankie. Welkom terug, Corneille. Kom ons gaan aan met kunsmismonitering asseblief. Dankie Pieter. Dis my laaste skyfie van die kern goed waarmee Graan SA ons besig gehou het. Hierdie gaan oor die kunsmiskwaliteitmonitering wat ons doen namens ons lede. Ons het hierdie seisoen wat verby is, het ons 120 monsters in totaal getrek. 26 daarvan was in die Wes-Kaap en 94% in die somersaai gebied. Ek dink die resultate in die Wes-Kaap was uitstekend. Daar slegs 2 van die 26 het uitgetoets, dus so 8%. In die somerproduksie area was daar 'n paar groot uitskieters gewees. 16 van die 94 het uitgetoets wat so 17% is. Ek moet tog sê alhoewel die somersaai gebied sin nou uitskieter is hierdie seisoen, verbeter die resultate beslis van die kunsmiskwaliteit wat ons meet oor tyd. En ek meen dis net nog 'n bydrae wat ons iets vir ons produsente in die sakke sit. Kunsmis is ons grootste inset. As die kwaliteit daarvan nie reg is nie, het 'n produsent oorbetaal en dit het 'n negatiewe impak op sy oes. So ek kan net vir julle sê die 17% wat byvoorbeeld in die somerproduksieseisoen uitgetoets is, gaan ons die kunsmismaatskappye persoonlik daaroor gaan sien en gaan ons die uitslaa met hulle opvolg. Dankie Corneille. Volgende punt is oor navorsing. As daar nie vrae is nie, dan kan Dirk daarmee aangaan.
Dankie Dirk. Ja, dankie Corneille. Die volgende punt wat ons op het is regtig rondom ons navorsingskomponent. En soos wat ons weet, binne navorsing in die land is daar nie altyd so baie geld beskikbaar vir navorsing nie. So het ons so 'n paar jaar terug met leiding van Marinda Visser, Dr. Marinda Visser, het ons begin om konsortiums bymekaar te sit om regtig te gaan en te sê hoe kan ons bietjie die koördinering van navorsing doen, hoe kan ons seker maak relevante navorsing word gedoen en hoe kan ons seker maak die fondse vloei in so 'n mate dat dit na 'n groepering van navorsers toe gaan wat saamwerk op 'n idee om vir ons die nodige uitkomste te kry. En ek dink die belangrike deel hier vir ons, en dit is amper soos 'n handelsmerk wat ons begin skep het in die navorsingsafdeling, is om te sê mind the gap. En wat ons bedoel met mind the gap is om te sê kom ons begin navorsing doen wat relevant is tot die produsente, maar kom ons begin ook om die navorsing wat wel gedoen word ook by die produsente uit te kry. En ek dink dit is 'n baie belangrike komponent van die hele gedagtegang. Nou hier's baie werk wat hier ingaan, hier's 'n verskeie klomp navorsingsprojekte onder elke een van hierdie konsortiums wat daar op die skyfie gelys is. Maar ek wil so 'n paar van hulle wat ek wil uitlig is wat ons regtig goeie voordele gesien het. Een is ons koring voorteelprogram waar ons baie nuwe lyne inkry en waar die Universiteit van Stellenbosch ons help om daai voorteelprogram aan die gang te sit vir ons nuwe lyne te genereer. Die lyne gaan dan nou na ons teelmaatskappye toe wat dan nou kyk hoe kan hulle dit opneem in hulle teelprogramme. En dit is als om so vinnig as moontlik so meer vinniger cultivars in die stelsel en deur die stelsel te kry om so vinnig as moontlik ons opbrengste bietjie te lig binne in die koringbedryf. Want ons het gesien met ons omdraai strategieë hoe belangrik dit is. Deel wat ons gesien het is die afgelope seisoen is goed soos wat ons met koring gesien het oor uitloop, wat ons uitloopprobleme gekry het en ons het weer binne in hierdie, en dit was in spesifieke areas soos die Oos-Kaap, het ons nou ook gegaan en ons het nou deel van 'n navorsingsprojek uit hierdie konsortiums uit waar ons nou gaan kyk om bietjie te kyk wat se kultivars is uitloopweerstandig, hoe kan ons dit beter bestuur, en daar's tans nou onlangs in die tydskrif 'n artikel ook uit daaroor om te sê wat kan 'n ou doen en hoe kan 'n ou hierdie uitloop beter bestuur ook nie. So dis tipies van die goed wat ons gaan doen. Ons het die mieliekultivar proewe wat ons doen, wat onafhanklike kultivar proewe is om die produsente die voordeel te gee om te sê watter kultivars werk in jou area en dit word soos ek genoem het nou op 'n onafhanklike basis gedoen. Nou hier's baie werk, mense kan amper 'n hele dag net oor navorsing praat in die opsig, maar soos ek gesê, die hoofdoel hiervan is om seker te maak ons doen effektiewe navorsing en ons maak daai gaping kleiner en ons maak daai gaping toe, sodat ons met die beperkte fondse wat ons het, die nodige navorsing kan doen. Nou die deel wat ek vandag so bietjie wil vas staan op is wat ons noem ons diagnostiese kliniek. Nou dit is wat ons in samewerking met die Universiteit van Pretoria en ook in samewerking met die staat en verskeie ander rolspelers het ons nou diagnostiese kliniek opgestel waar 'n produsent wanneer hy enige iets het rondom peste en pla wat nie vir hom sin maak of wat vir hom problematies is of wat hy self nie kan identifiseer nie, kan hy dan ons kantoor kontak vir Dr. Mieke Human. En dan wat Dr. Human gaan doen is, hy gaan nou sorg dat die nodige wetenskaplikes by die produsent uitkom en dan seker maak dat ons dit reg identifiseer. Ons doen dit eers om te kyk kan mense dit op elektroniese basis doen, waar die produsent vir ons foto's stuur. As dit nie geïdentifiseer word nie, dan vra ons of hy nie kan samples vir ons aanstuur nie. En dan partykeer voel die wetenskaplikes hulle wil fisies in die veld ook kom. En dit hang of ook waar hulle is. As hulle fisies in die veld kan kom, dadelik is dit 'n eerste prys vir ons, maar dan probeer ons daai probleem identifiseer en ons probeer vir die produsent ook sê wat is die gepaste metode om dit te doen. Die lekker deel hiervan is jy kry toegang tot kundiges wat vir jou vinnig kan help. Weereens dis onafhanklik. So dis nie iemand wat iets aan jou wil verkoop in term van bespuitingsmiddels of enigs so iets nie. Dis kundiges wat vir jou hulle onafhanklike opinie gee oor wat is die siektes en wat kan jy doen om dit te beheer vorentoe. Dirk, en belangrik, hierdie is gratis. Ja, die lekker deel hiervan Pieter is dit is gratis soos jy sê. So dit is vir enige iemand. Jy kan dis publieke fondse, so jy kontak ons
en ons maak seker dat ons vir jou die kundiges daar uitkry. En die langtermynvisie wat ons hiermee het, is as ons 'n databasis begin opbou, dan kan ons hopelik in die toekoms met meer data en artificial intelligence en die tipe van goed, kan ons begin goed soos early warning systems in plek kry om te sê, luister, jou gebied is in gevaar van die goed, kyk uit daarvoor en dan kan dit vorentoe gaan. Ja. So Dirk, yeah, we must give credit where credit is due. This service is made available and made possible by the Department of Science and Innovation. And we're extremely grateful that we are actually seeing government doing investments like this into agriculture. Definitely. And they're playing a big role in our overall consortiums as well, where we do co-funding from industry side with a institution like the Department of Science and Innovation. And we see all the benefits out of that. And it's really a program that's going to expand into the future. We're looking in terms of a national program in terms of this and scaling up the coordination of research in the country. Absolutely. Thanks, Dirk. Ek weet nie Pieter of daar enige vrae is tot hierso voor ons aangaan met die lede. Jy het verwys na die koring. We've got a question online. Can you explain your thoughts on the higher HLM requirements for wheat grades? Most of our wheat this year went feed grade because of higher HLM requirements. This will jeopardize expansion in summer rainfall area where rain is risk at harvest. So ek dink wat ons ook gesien het, daar's veral met die groot baie reën wat ons in die Noordwes Vrystaat gehad het, is daar weer hernieude navraag van produsente wat wil koring plant. So ek dink dis 'n relevante vraag hier. Ek weet nie of jy Corneil wil reageer nie. Pieter, ek dink dit was deel van die omdraai strategie wat daar gekyk was na die gradering op koring en waar daar veranderinge op die gradering was en dit meer in 'n lyn gebring was met ingevoerde koring. Daar was nie so seer baie verhogings in term van dit gewees nie. Dit was meer die laer grade wat uitgehaal is en 'n hoër graad aan die bokant wat bygesit is. Die deel wat ons wel gesien het is ons het dit natuurlik die veranderinge soos enige graderingveranderinge word op wetenskaplike basis gedoen om die risiko's te sien. Maar mens kry in enige seisoene kry jy risiko's wanneer dit op 'n laat stadium in die seisoen begin reën en dan begin jy probleme ervaar met dit. En wat ons wel gedoen het is toe ons dit begin sien het, soos ek gesê het, is ons het nou begin 'n indeks doen om te sê sekere cultivars is juis vatbaar vir daai omstandighede en hoe kan jy dit beter bestuur in daai omstandighede? Die tweede gedeelte is wat ons nou 'n artikel geskryf het is oor as jy probleme ervaar het, wat kan jy met dit doen? Hoe kan jy dit beter bestuur? So daar's gevalle waar jy dit bietjie langer kan stoor. As jy dit langer stoor, dan beteken dit van hierdie karaktereienskappe tel op wat jou gradering weer beter maak. En daar is ook ander faktore in term van inmenging. As jy beter grade het, dan kan jy 'n inmengingsfaktor kry om vir jou op die regte gedeeltes te kom. En die produsente in daai opsig is meer as welkom. Daar is nou 'n artikel uit in die tydskrif in hierdie maand se weergawe spesifiek oor dit. Daar's nou op sosiale media ook artikels oor dit uitgewees. Ek dink die belangrikste wat ons moet besef is die gradering is opgestel in term van wat die verbruiker verlang. So deel van dit is die verbruiker het sekere spesifikasies wat hy met dit kan doen en waardeur hy dit kan benut. En die gradering is op dit gestel. So mense kan nie die gradering afwaarts aanpas en die verbruiker wil dit nie hê nie. Want dan beteken dit jy het glad nie 'n mark vir dit nie. So ons het teruggegaan na die verbruiker toe ook of na die waardeketting toe en vir hulle gesê, ons sien nou ons het 1 of 2 seisoene wat ons bietjie probleme in term van dit ervaar het. En die terugvoer wat hulle vir ons gegee het is ons het nie 'n behoefte vir daai laer graad koring nie. Ons kan dit nie gebruik nie. So wat gebeur tipies in 'n stelsel is en ons het gesien in die Wes-Kaap die jaar was dit dieselfde geval, dieselfde problematiese gedeeltes in term van waar ons gesien het die proteïene is baie goed, maar goed soos valgetalle is 'n probleem. Maar waar ons gesien het waar die agribesighede die hand van die produsent gevat het, in inmenging gedoen het en vir hulle gehelp het om by 'n regte standaardgraad uit te kom wat nog steeds aanvaarbaar is vir die verbruiker
aan die einde van die ketting ook. En dis die deel waar die aanbodketting so bietjie moet help in term van dit. So die oplossings is minimaal in term hoe om dit te redigeer as daai klimaatsomstandighede gebeur het, maar die graderingsproses is weer in terme in lyn van wat die verbruiker wil hê van dit. So dit is 'n moeilike scenario veral met koring en in die binneland het ons gesien die jaar was dit 'n groot uitdaging geweest. Daar was areas wat toe ons onlangs nog ons reis deurgedoen het soos in laat Januarie begin Februarie wat die produsente nog eers kon stroop nie. En bloot omdat hulle net nie in die lande kon inkom om te kan stroop nie en natuurlik outomaties het hulle graderingsprobleme ook gehad in term van dit. So Dirk, just to expand my thoughts on hectoliter mass and the change, I don't think it's a matter of hectoliter masses were increased per grading. It's you correctly said there was a turnaround strategy which was negotiated in the wheat industry. So it was an industry effort which changed the grading regulations. It wasn't a Grain SA initiative on its own, it was a complete industry initiative. And as you rightly said, it comes from the consumer. The consumer has certain requirements and that's what they want. Our farmers told us in general, just soon after the turnaround strategy was implemented, that they saw great benefits in the super grade that was instituted. So farmers were generally extremely happy with the increased value as a result of the turnaround strategy. It is true that you know there is also a price to pay at the end of the day, and you know the market will adjust to the system that it is that exists. Another point that's important is that the Wheat Technical Committee sits every year. It sits a couple of times a year. It's not only just once a year. So that's again where industry sits together. And if this is a problem, then the Technical Committee will address it. So if the market finds that we're now really running into a problem with the way the grading regulation has been changed, then the Technical Committee will advise that it's changed again. So yeah, you know, you can't have knee-jerk reactions for every climate event that happens. Yeah, and I think Derek, exactly that is the challenges we're sitting with. And if you talk to a lot of the wheat producers, I mean, when we did our regional meetings, specifically the irrigation areas, the irrigation guys said if it was not for a change around strategy, they wouldn't be able to plant wheat anymore. That made them profitable again to plant wheat. If you go to the Western Cape region, specifically the same thing, and even with them struggling in terms of this year's grading problems, they came back and said, yes, I've received lower grades, but because of the increase in the yield and the increase in terms of the percentages differences between the grades of pricing, they were still more profitable than they were in the previous one. So I think that what we must realize is there is areas that it's more problematic than other areas. Oh, absolutely. And the question is, how do you sort it out in that way? And the only way currently to sort it out is by means of a supply chain, by means of making sure in terms of storage, correcting the grade with storage, in terms of making sure that you've got good quality and a lower quality that you can mix. But one must understand you can only mix it up to certain levels. That is very important. There's sometimes the grade is so bad that you can't even blend it in because it won't help. It depends on if it's hectoliter mass, it's one thing. If it's falling number, it depends on is it the visual falling number or is it the physical test falling number. The moment it's visible when it's sprouting, then they can't blend it because of the sprouting. Yeah, so Peter, I think what's important, I don't know who posed the question, whether it's a producer or whether it's someone from industry. Either way, you know, if you really have a problem, then then bring it to the Wheat Technical Committee, you know, and I'm sure the discussion will be open. I see that it was from Dale. Dale, I know Dale, so Dale, I hope we've answered your question. Hallo Dale, ja. Ek dink wat belangrik is, daar was nou 'n tabel wat ons probeer wys het, maar
die groot verskil het ingekom waar jy 'n B4 in utiliteitsgraad gehad het. Dis waar jou sekondes van jou hektoliter massa wel laer waardes toegelaat het. Maar tot op 'n B3 vlak was die hektoliter massa presies nog dieselfde soos wat die vorige gradering was. So dis nie waar die grootste aanpassing gemaak is nie. Ek dink dit wat mense nou in hierdie slegte seisoene, klimaatseisoene beleef is daai B4 in die utiliteitsgrade wat weggevat is. Okay, so maar dis net dan wat jy vir my sê Corneille is dis net die benoeming van die lae kwaliteit koring wat hulle in elk geval nie wou hê nie. Ja. Okay. Dankie julle. Ek dink as daar verder aanlyn nie verder vrae is nie. Ek het so vinnige vraag. Ons het volgende week ons kongres, definitief my eerste kongres. Derek, waarna sien jy uit volgende week op kongres? Ja, in die eerste plek is laat ons weer mekaar in die oë kan kyk. Ek dink dit was nou verlede jaar interessant en innoverend om 'n aanlyn kongres aan te bied en te hou. En ons het baie gelukwensing, mense het gesê dit was nogal suksesvol. Maar ek is innig dankbaar dat ons nou weer op Nampo kan by mekaar kom en mekaar in die oë kan kyk. Ek is nogal opgewonde, ons kongresformaat het ons nou vir jaar baie tyd ingeruim dat ons juis in lyn met wat ons in die streeksvergaderings gedoen het, kan luister na die produsente. Ons het produsente deeglik uitgenooi om besprekingspunte in te dien en ek nooi hulle nog steeds uit as daar brandpunt is wat die regtig plaak, bring dit kongres toe. Kongres, ons het altyd gepraat in Nampo tyd, dis nou voor Granisa het ons gepraat van dis die mielieparlement. So dis nou die graanparlement hierdie. Bring jou sake na die parlement, en dit is aan die einde van die dag die hoogste gesag van die organisasie en dis waar die rigting aangewys gaan word. So ja, ons is opgewonde om mekaar weer te sien en regtig hierdie keer mooi te luister na wat die produsente se behoeftes is, maar dan wil ons ook poog deur die fokus wat ons nou het om ons insetverskaffers te bring. Ons het nou 'n jaar spandeer om vir hulle te sê hoe lyk die graan-ekonomie in Suid-Afrika? En ons soek oplossings, ons het dringend oplossings nodig en ons sien uit na wat hulle gaan tafel toe bring en die oplossing wat ons gaan vind. Want ek het deurentyd vir hulle gesê, die boere kan dit nie meer alleen doen nie. En hulle kan dit nie, ons kan nie verwag dat hulle dit alleen doen nie. So saam gaan ons die oplossings vind. Ja, verseker, dis ons vennote en ons gaan geleentheid hê om met hulle te praat. Ja. En ja, ons het selfs internasionale gaste wat invlieg daarvoor en soos jy sê, die aanbiedings is regtig beperk en die tyd vir gesprek is daar. So ek dink die voordeel wat ons geleer het van die COVID tyd, ons saai dit ook op die YouTube kanaal uit. Ja. En so meer as net die afgevaardigdes sal ook kan inskakel en dit kan sien. So ja. Ja, en dit skep ook vir ons die geleentheid om dit in beide Engels, Afrikaans en van die nie blanke die inheemse tale ook te kan uitsaai. So we're looking forward to making our Congress not only as inclusive as possible, but as transparent and available to as much of the population as possible. Thanks. Dirk, the elephant in the room, Nampo. You are responsible, you're working with the team. Can you share some information, please? Ek het amper gedog jy praat oor die garsbedryf, maar ja, ek dink terwyl ons daai noem, ons het met die streeksvergaderings in die Kaap was dit 'n groot fokus geweest Pieter in term van eerste die diferensiaal, maar eerste nadat die garsbedryf ook om te sê, hoe doen ons 'n omdraai strategie binne in die garsbedryf? En ons het nou onlangs weer 'n waardeketting gesprek gehad waar die garsbedryfskomitee met die waardeketting om 'n tafel kon sit en ons kon reguit op die tafel sit wat issues is en hoe ons dit moet uitsort. So ek dink dis 'n positiewe. Maar as ons nou regtig oor positiewe goed kan praat, dan kan ons oor Nampo praat. Dit lyk vir ons goed in term van Nampo. Ons beplan asof Nampo gaan gebeur. Ek spot altyd en sê Nampo gaan gebeur, al is net ek daar, maar Nampo gaan gebeur die jaar. So ons beplan Nampo ten volle. Dis goed om te hoor, die span werk baie hard tans om alles reg te kry. Die uitstalruimtes is vol, daar's al klaar 'n waglys in term van uitstalruimtes.
Natuurlik is ons nog steeds afhanklik van wat met regulasies gaan gebeur, maar as ons so kyk na dit, lyk dit vir ons of die regulasies in tyd vir ons gaan verslap. En Jessie, dan kan ons nie wag om daai netwerkgeleentheid te hê en mekaar te kan sit en gesels nie. Ja, Dirk, en dis verseker ook 'n groot deel van jou daaglikse fokus om daarna te kyk in die inkomstebronne, maar die heffings het ons by elke streek het ons gekyk daarna en in detail bespreek. Vandag oorhoofs, wat wil jy met ons deel oor heffings en die insameling daarvan? Ja, Pieter, ek dink dis baie belangrik as ons sê ons is 'n produsenteorganisasie, moet ons dit 'n produsentesorganisasie hou en dit is vir ons baie belangrik om daai komponent te hou, ons autonoomheid van dit te hou, om te sê ons praat as produsente en ons sê gereeld, en dit was 'n sterk fokus ook by die streeksvergadering om te sê dis nie 'n julle en 'n jou funksie nie, dis 'n ons organisasie. Dis ons organisasie, dis die produsente se organisasie. Dis die produsente wat hom lei in term van wat die rigtings moet wees. So tesame met dit moet ons ook die heffings van die produsente afkry en is dit ook hoekom ons op 'n vrywillige basis heffings inkry. Nou ek dink ons kry baie keer dit wat produsente vir ons sê, maar hoe word ek 'n lid? Waar maak ek seker my heffings word afgetrek? So op die skyfie is al die agente by wat vir ons heffings insamel. So bloot met die produsent net basies vir die agent sê, trek asseblief my heffings af wat na Graan SA toe gaan en dan word die heffings per ton basis afgetrek en direk oorbetaal aan ons in term van die heffings wat ons kry. Nou, baie produsente sê, maar alright, as ek nie by een van julle agente lewer nie, of ek is nie seker dat die agent dit aftrek nie, dan kan jy die kantoor kontak en ons outomaties gee ons dan nou vir jou 'n faktuur, 'n BTW faktuur, wat jy later weer BTW kan terugeis ook, en sodoende raak jy 'n lid. So om 'n lid te wees moet jy 'n minimum van R1150 betaal, maar die belangrikheid is jy moet op elke ton wat jy lewer betaal, dan is jy 'n volwaardige lid. Dis net om 'n minimum kerf in te sit wanneer iemand oor die kerf gaan om 'n lid te raak. En dan het ons ook studiegroeplede. We've got study group members, which is our smaller hectare guys, which is producing on 1 or 2 hectares, and they also pay a membership fee of R50 per study group member. So dit is baie belangrik dat ons heffings inkry, en dit is belangrik om ons volhoubaar te hou, moet ons heffings inkry. Ons het NAMPO wat vir ons addisionele bron is, juis om ons heffing so laag as moontlik te probeer hou. En ons het nou vir 2 jaar nie NAMPO gehad nie. So ons is regtig in groot nood om die heffings van elke ton af te kry. Nou, as mens net gaan kyk, waar kry ons meeste van ons inkomstes vandaan? Hierdie is 'n tipiese grafiek van die gewasse af waarvan af ons kry. Maar ek dink die belangrikste meer vir my is, waarop spandeer ons dit? Die produsente vra baie keer op wat spandeer ons dit, en daar sê hulle sien, alles wat ons vandag op van gepraat het, die geld wat ons in term van heffings kry, gaan na daai goed toe. Dit gaan om seker te maak, ons kry vir ons produsente alles wat ons vandag op die tafel kon sit, en dit word deursigtig spandeer en dit word op die regte goed spandeer. So ek dink dis baie belangrik in daai opsig. Dan die laaste een is, as ek kan sê, kom ons plaas net hierdie heffing bietjie vir ons in perspektief. So kom ons gaan sê net vir ons, wat beteken dit? Nou as jy na die heffing gaan kyk, tans is hy 0,1% van die kommoditeitsprys. So hy maak 'n regtig baie klein komponent uit. As jy dit in die totale produksiekoste gaan uitdruk, dit is nou jou veranderlike koste en jou vaste kostes, dan maak dit 0,12% van dit uit, wat jou heffings is. Nou dit is die een komponent, maar die ander komponent is, baie keer vra die produsente vir ons, maar wat kry ek vir my heffing wat ek betaal? Nou, net om dit om te skakel, en ons gaan binnekort ook 'n video hieroor maak om te wys wat die voordeel is van jou heffing wat jy kry. Nou, ons het die hele dag gepraat oor die goed, en baie van die goed kan ons nie eens in 'n monetêre waarde gaan omskep nie, nê. Baie van die goed is nie individuele voordeel nie, dit is 'n voordeel vir die hele bedryf nie. Maar as ons net 'n paar goed wat ons vandag gewys het, net in 'n randwaarde kan omskep, en wat ons regtig kon doen, het ons gesien, as jy net daai goed vat, soos leaf services, dit was 'n R4 'n ton wat ons vir produsente kon spaar, wat direk van produsente sou afkom. As ons kyk na die kunsmiskwaliteit, as jy dit gaan omskakel en ons vat net 'n 2% foutfaktor, wat jou goed 2% van die standaard af is, dan beteken dit dis R33,90 'n ton wat jy spaar op dit.
As ons kyk, dieselrabat, dis R30.80. En as ons die laaste een, die mieliegradering van die veranderinge wat ons inkom, as dit 'n moeilike jaar is, wat klomp afgraderings is, en ons gaan skakel dit om in 'n randterme water, dan is dit net so oor die R3. Nou jy kry al daai goed vir basiese R3.35 heffing. En dan het ek daar 'n sterretjie ingesit, just to mention a few. Dit beteken, dis net 'n paar goed wat ons nou opgenoem het, wat ons nou onlangs in 'n randwaarde kon omskep. Daar's soveel ander voordele aan die agterkant, wat jy nie noodwendig nou dadelik in 'n randwaarde kan omskep, maar wat vir jou volhoubaarheid in die toekoms gee. En dit is die waarde wat Graan SA vir jou in 'n heffing kan inbring. So dis regtig, as jy die return on investment net van daai gaan vat, dis 'n astronomiese bedrag wat jy weer terugkry in jou boerdery, en wat ons jou help, en waar Graan SA vir jou die spreekbuis en die onderhandeling meganisme is waar jy nie altyd as individu kan wees nie. En dis die belangrike deel. So ons is vir die produsente, ons is die produsenteorganisasie, ons word gelei deur produsente, en dis die belangrike deel. Dis daai spreekbuis om te sê, as 'n kollektief saam is ons beter, en as 'n kollektief saam kan ons baie meer in die toekoms invat. So met dit, Pieter, vra ek asseblief dat ons produsente heffings betaal. Daar praat met jou agent, maak seker jou agent trek heffing af. Praat met ons as jy jou heffing wil laat aftrek, dan maak ons vir jou 'n faktuur uit. Daar's letterlik nie 'n verskoning om nie heffing te betaal nie, of om nie heffing by Graan SA uit te kry. En ons gaan so ver om weer vir jou boerevereniging terug te gee ook, om te sê 5% van dit gee ons weer terug vir jou boerevereniging. En ons het nou onlangs gesprekke gehad by boerevereniging waar hulle gesê het, ons wil vir ons veiligheidskameras opsit en die tipe van goed. Nou, daai 5% kan vir so iets gaan om die boerevereniging weer te help en dit deur te kry. Nou, ek spot die hele tyd met streeksvergaderings ook en sê, ons spreek altyd met die mense in die kerk, maar hier's my versoek, die mense in die kerk moet vir ons die sendelinge gaan wees. Hulle het nou als gehoor wat die wonderlike goed is wat ons doen, wat ons regtig probeer om die produsente volhoubaar te wees, gaan verkondig het, want hoe meer mense ons kan inkry om heffings te betaal, hoe beter is dit vir almal, en hoe makliker is dit om die organisasie volhoubaar te hou. Dankie Dirk. Ja, voor ons terug gaan en hoor of daar vrae aanlyn is, ek dink wat jy daar gewys het, is oor die R72 terug wat jy kry vir 'n R3.60 belegging op 'n ton mielies, net as 'n voordeel weer 4 goed wat ons genoem het vanmiddag. So ek weet nie, is daar enige vrae aanlyn, iemand wat wil deurkom? Geen. Corneille, 'n laaste opmerking van jou voor ons die Vrydagmiddag afsluit. Nee, ek dink net die hele journey van streeksvergaderings tot en met die oplei van ons kongres was exciting. Ek dink in die inleiding het jy genoem, in party streke gaan dit regtig taai, maar net om met daai produsente eintlik nog hulle gemoed te sien van positiwiteit, het eintlik weer iets in my uitgebring wat jou eintlik net dankbaar maak dat jy so 'n organisasie kan dien. So ek wens die boere sterkte toe vir die res van die seisoen, die wat nou daai laaste 2 bye nog moet kry om die oes deur te kry, en die ander wat nog 'n entjie het om te gaan, en die ander wat sonskyn nodig het. Ons bid vir julle 'n mooi seisoen voor. Dankie Corneille. Derek, laaste sluit vir jou. Pieter, ja, Dirk het nou vir ons mooi gesê, jy weet, en jy praat van die R72 op die R3 belegging wat meetbaar is, jy weet, en die onmeetbare, byvoorbeeld 'n Chinese sojaboonmark wat oopgemaak word, 'n Koreaanse mark wat oopgehou word, ensovoorts, jy weet, daai onmeetbare goed, dis net, dis vir my so groot gewetenssaak, jy weet, ek kan nie verstaan dat 'n produsent, kan terugsit, kan tevrede wees, kan vanaand rustig gaan slaap, as hy weet, hy geniet al daardie voordele, wat die ander produsente namens hom dan nou beding en betaal. Ek dink, jy weet, ek het nou die dag by 'n streeksvergadering 'n gesprek gehad met 'n persoon, toe het ons juist gepraat oor manne wat nie betaal of nie volle heffings betaal nie, en ek sê vir hom, maar skande, dis net 'n skande, eenvoudig. En ek dink, ons moet ons regtig aanmoedig, hier is ongelooflike waarde, maar sit net bietjie en dink aan die waarde van beïnvloeding. Dit, jy weet, jy kan nie eintlik geld daaraan koppel nie, en ek kan nie dink dat ons 'n bedryf
'n toekoms kan bied sonder dat jy daardie toekoms kan beïnvloed nie. Erik, baie dankie. Ja, daar was 'n klomp gesprekke by die streeksvergaderings van my kant af om af te sluit. Baie dankie vir die wat vanmiddag ingesluit het. Dankie vir julle wat dit bygewoon het. Ons sien regtig uit om weer met julle te gesels volgende week en ek dink dis 'n belangrike ding. Hoe kommunikeer ons? Ons wil graag van julle hoor. Ons wil graag met julle praat. Volg ons op al die kanale, maar ek dink die belangrike is die verstaan daarvan. So as daar nie verdere vrae is of enige ander kommentaar is nie, dan wens ek julle 'n goeie naweek toe. Dis jaareinde, dis einde van die maand. Ek hoop daar kom goeie baie reën in die plekke waar ons dit wil hê en ja, seën vir die res van die seisoen. Baie dankie. Dankie Piet.